Goeiedag, lieve vriend en vriendin. Ik wil graag hierdie absolute kritische 16 dingen om van afstand te doen voor een vervulde en vreugdevolle leven met jullie deel vandaag. En ek wil graag hê dat wanneer jy na hierdie aspekte luister, moet jy nie net luister en die DVD wegpak en sê wel, dit is mooi en dit was goed geweest nie. Gaan praktiseer dit, gaan pas dit toe om sodoende 'n vervulde lewe, 'n regtige vervulde lewe te kan lei. Die 16 dinge wat ons van afstand gaan doen, gaan ek een vir een gaan ek met julle deel om sodoende jou te kry, so ver te kry om aksie te neem. Die Bybel sê geloof sonder die werke is ook dood. So ons moet werke by die geloof sit. Dit help nie ons het hierdie vreeslike geloof en die vreeslike lering en al die kennis van die wêreld, jy doen niks daaromtrent nie. So hoe ek op hierdie 16 dinge afgekom het, is iemand het dit op WhatsApp vir my gestuur en ek het dit gelees, was in Engels gewees en ek gaan dele daarvan gaan ek vir jou in Engels lees natuurlik ook. En ek het gedink, dit is een baie goeie voorbeeld van die normale mens wat net wil weet hoe om sy lewe te reguleer, hoe om sy lewe in stand te hou, hoe om sy lewe op so vlak te kry dat hy 'n vreugdevolle lewe te kan lei meeste van die tyd. Ons moet besef, daar is struikelblokke, ons moet besef, daar is sekere dinge wat ons lewe benadeel, daar is hier en daar iemand wat ons geïrriteer en pla, maar as ons hierdie 16 dinge kan gebruik, kan ons selfs daai aspekte oorkom. So, ek wil hê dat jy hierdie reis saam met my sal onderneem, om sodoende hierdie 16 dinge in ag te neem en jou lewe daarvolgens verryk. In die kragtige naam van Jesus Christus bid ek dit. En die eerste ene wat ons moet doen om afstand te doen, is jou behoefte om altyd reg te wees. Jou behoefte om altyd reg te wees. Daar gaan ek vir jou skrifgedeelte lees in Spreuke 12 vers 15, sê die weg van die dwaas is reg in sy eie oë, maar die wyse luister na raad. Die wyse luister na raad. So, luister na hierdie raad, vat dit en gaan pas dit toe. As jy vrou is, gaan pas dit toe in jou huwelik met jou man en jou kinders. As jy man is, gaan pas dit toe met jou vrou en jou kinders en jou werk en jou werksomgewing. Spreuk het 21 vers 2 sê, elke weg van 'n mens is reg in sy eie oë, maar die Here toets die harte. So, vir my is my weg reg, vir my is my optredes reg. Maar wat sê die Here? Jy weet, partykeer moet ek voor die Here gaan sit en vir die Here sê, Here, ek het nou hier probeer beheer neem. Ons het onlangs het ons 'n vergaderingie gehad waar ek moes erken het, ek het probeer beheer neem hierso van KBN. Ek het probeer beheer neem van ons finansies. Ek probeer beheer neem van die mense se doen en laat en ek kan nie. Ek wil dit vir die Here oorgee. Ek wil dit vir die Here oorhandig. En as gevolg van my natuur, my temperament is ek natuurlik, ek wil net vinnig beheer neem van die ding. Maar selfs ek moet partykeer gaan stil sit en vir Here sê, Here, nou oorhandig ek. Ek gee daai reg om altyd reg te wees, of daai behoefte om altyd reg te wees, daai behoefte om altyd die wysneus te wees, gee ek vandag op in die hande. En sodoende daai gevoel om die wysneus in die gesprek te wees, of die wysneus in die selgroep te wees, of die wysneus in jou kerk te wees, of by jou werkplek. Bly so 'n bietjie stil dat jy bietjie hoor wat iemand anders te sê het. Kom ons kyk wat sê die Engelse weergawe wat ek gekry het. There are so many of us who can't stand the idea of being wrong, wanting to always be right, even at the risk of ending great relationships or causing a great deal of stress and pain. For us and for others, it's just not worth it. Whenever you feel urgent, the urgent need to jump into a fight over who is right and who is wrong, ask yourself this question. What would I rather be? Would I rather be right or would I rather be kind? Nou dis 'n vraag wat ek myself ook baie keer moet vra. En ek weet die meeste van ons, al ons manne, wat vinnig wil antwoorde gee en vinnig wil reg wees, vinnig wil beheer neem, net te gaan ons 'n afdeling het om beheer op te gee natuurlik ook. Maar om altyd reg te wees is nie altyd reg nie. En om altyd reg te wil wees is nie altyd goed nie. Kyk wat sê Wayne Dreyer. Hy sê, would I rather be right or would I rather be kind? Nou die vraag daar is, gaan nie iemand seer maak om reg te wees of om te wil reg wees, of die persoon sê, ek stem glad nie met jou saam nie. Jy gaan daai persoon verloor vir Jesus. Jy gaan daai persoon so ver van die koninkryk af wegstoot met jou arrogantie en met jou negativiteit,
dat die persoon gaan uiteraard sê, ek wil nie 'n Christen wees, dit is hoe 'n Christen moet wees nie. En ek dank die Here daarvoor dat ons die vermoë het om te kan verander, die vermoë het om te kan sê jammer, die vermoë het om te kan sê, Here vergewe my en selfs mense vergewe my. Want ek kan nie altyd reg wees nie, al dink ek ek is reg. Die volgende punt wat ek wil aanraak, doen aan afstand van jou behoefte om te beheer. Dit gaan hand aan hand om altyd reg te wees, want as jy altyd reg wil wees, beteken ook jy wil altyd beheer. Lukas 12 vers 22 sê vir ons, en hy het aan sy disippels gesê, daarom sê ek vir julle, moenie jou kwel oor jou lewe, wat jy sal eet, of oor jou liggaam, wat jy sal aantrek nie. Die lewe is meer as voedsel, en die liggaam as die klere. Met ander woorde, as jy jou hele lewe wil beheer, en mense rondom jou wil beheer, beteken dit letterlik, jy gaan God nooit kans gee om te werk, want onthou net een, in die oomblik, as jy wil beheer, die oomblik as jy wil beheer neem, dan bind jy God sy hande agter sy rug vas, en jy sê eintlik vir God, God, ek kan u werk beter doen as wat u dit self kan doen. So ek moet nou beheer, ek moet nou alles in my hand neem, ek moet alles in my vermoë en my mag doen om ander mense te kry om te doen wat ek graag wil hulle moet doen. In steede daarvan dat ons net 'n rukkie terug staan, en ja, moenie dink ek is so heilig nie, ek doen dit self. En daarom moet ek myself konstant sê, Frans, staan terug, moenie beheer neem nie, moenie optree nie, moenie op jou perkie spring nie, moenie dinge doen nie. En kry ek dit altyd reg? Nee, verseker nie, ek is net 'n mens. So, hierdie gedeelte het my baie geleer ook, om daai beheer aan die Here oor te gee, soos ek voorheen gesê het. En om daai beheer oor te neem, oor te gee aan die Here, beteken letterlik om dat jy op jou knieë sal gaan vir die Here sê, Here, nie my wil geskied nie, maar U wil geskied. En weet jy, baie keer wil ons die opinies van my vrou beheer. Baie keer wil ek die gesprek van my vrou beheer. Baie keer wil ek haar interrupt en ek wil vir haar sê, weet jy my liefie, jy is nou regtig verkeerd hierso. My opinie is reg. En jy sal doen soos wat ek vir jou sê. Weet jy wat gaan gebeur? Jy gaan al verloor. Of jy sê vir iemand in jou gemeente of iemand in jou selgroepie, weet jy wat, jy het nie nou die plek of tyd hierso om te praat nie, ek is nou hierso om te praat. Ek is nou die hoof van hierdie selgroep en gee my die kans om oor te neem. Weet jy wat gaan jy doen? Jy gaan daai mense verloor. En jy gaan voorsien dat mense nie na jou aangetrokke voel in 'n geestelike hoedanigheid nie, inteendeel hulle gaan afgestoot voel in die proses. Met ander woorde, om beheer oor te gee, beteken letterlik om afstand te doen. Afstand te doen van die dinge wat jy normaalweg in jou lewe beheer het. Afstand te doen van om altyd te lyk dat jy of jy alles net goed gaan in jou lewe. Want alles kan nie net goed gaan in jou lewe nie. Jy moet soms by iemand kom en vir iemand sê, weet jy wat, ek weet nou nie meer wat om te doen nie. Ek het nie meer 'n idee wat om te besluit nie. Ek sit hier so op twee besluite, help my asseblief om besluit te neem. Want as jy in daai dilemma sit en jy wil beheer neem van jou besluite, veral in 'n situasie en 'n tyd van stres en spanning en van depressie, gaan nie die verkeerde besluit nie, of 'n besluit wat jy impulsief moet neem. Nou, ons het onlangs het ons so 'n geval gehad, waar iemand gekom het en vir ons het, hulle gaan vir ons wonderlike paving, hulle het 'n klomp pavingstene, is 'n swart man gewees, hy het 'n klomp pavingstene, en hy wil graag hierdie pavingstene vir ons teen 'n baie goeie afslagprys gee. En hy gaan vir ons kom insit teen 'n belaglike lae prys. Nou eens, as dit klink of dit te goed is om waar te wees, dan is dit te goed om waar te wees. En ek het lekker beheer geneem, ek het nie vir Here gevra nie, en ek het net vir jou gesê, ja, weet jy, kom ons doen dit. En volgende dag vir hom die pos toe gegee, hy is weg, en hy is weg tot nou toe nog met ons geld. En ek het die Here vergifnis gevra, maar nie bekommerd wees nie, maar dit wys jou net, as ek beheer wil neem oor sake, dan werk dit nie altyd uit nie. Inteendeel, werk bitter min uit as ek beheer neem alleenlik. So, is baie keer wat ons verantwoordelikheid moet neem vir dinge, dis 'n ander saak. Verantwoordelikheid en beheer is twee verskillende aspekte. Party mense dink om beheer te neem is om verantwoordelikheid te neem. Nee. Jy kan nie beheer neem van 'n ander persoon se lewe nie. Jy kan nie beheer neem van jou vrou se lewe nie. Jy kan nie beheer neem van jou man se lewe nie. Jy kan nie beheer neem van jou volwasse kinders se lewens selfs nie. Hulle moet hulle sake op hulle eie volwasse manier uitsorteer en hulle moet leer van die lewe in die proses. So jy kan nie as 'n ouer wat 'n skoondogter het, kan nie in daai skoondogter se huis inkom en die kospotte optel
en sê my seun gaan nie hierdie kos eet nie. Dit werk ongelukkig nie so nie. Jy hou jou neus uit hulle sake uit. Dit beteken jy mag hulle nie beheer wat hulle doen of sê of hulle lewens nie. As hulle vir jou wil raad kom vra, dan gee jy vir hulle net die raad wat hulle vra. Maar jy maak nie opinies nie, jy skinder ook nie agter hulle rug van hulle nie. En dit is hoe jy beheer opgee. Jy skinder nie van ander mense nie, want jy ook as jy van iemand wil skinder, dan sê jy eintlik, maar ek doen dit beter as wat hulle dit doen. En as ek het beter doen as wat hulle dit doen, wat sê jy eintlik? Ek is God. Hulle doen dit nie perfek nie, so ek doen dit perfek. Dis wat beheer beteken. Ek doen dit perfek en hulle moet dit my manier doen. Wat sê jy? Jy sê eintlik, ek is God, luister na my, ek is eintlik Jesus. Nee my liewe boetie en sussie, jy is nie Jesus nie, en jy is nie God nie. So erken dit vandag, erken dat jy een fout gemaakt het, gaan vra vergifnis vir die Here, gaan vra vergifnis vir die mense wat jy probeer beheer het, selfs by jou werkplek. Gaan vra vergifnis vir die swaar tuinjong van jou wat een spesifieke ding op een spesifieke manier gedoen het en het het gewerk en jy wil hom beheer om dit jou manier te doen. Gaan vra vergifnis. En sê van, weet jy wat, jou manier om die gras so te sny en nie so te sny nie, is okay met my, die gras lyk nog steeds goed. So gee beheer oor en maak seker dat die beheer op geen manier ander mense in jou lewe bind en jou gebonde hou nie. Want God kan niks doen as jy beheer nie. Jy weet, die disciples, Jesus' disciples, het op een stadium, het hulle na hom te gekom en het vir hom vra, Here, vertel vir ons wie is die Vader, wees vir ons die Vader, want dan sal ons nou gelukkig wees. Weet jy wat sê Jesus vir hulle? As jy my gesien het, jy die Vader gesien. Want Jesus het die Vader verteenwoordig, sonder om sy disciples te beheer. Op een ander stadium het Jesus vir hulle gesê, julle sal my vlees eet en julle sal my bloed drink. En raai wat sê, doen baie van sy disciples? Hulle stap weg. Hulle draai weg. Gelukkig was het nie die 12 disciples en was van die 72 gewees. En Jesus kom na sy 12 disciples en hy sê vir hulle, wil julle nie ook maar gaan nie? Want dan het Jesus wel nie beheer nie. Hulle moes geblei het uit hulle eie vrye wil uit. En daarom het Petrus gesê, Here, waar sal ons gaan? Waarheen sal ons gaan? Ons kan nêrens heen gaan nie. Nou kom ons kyk wat sê die Engelse weergawe. Hy sê, be willing to give up your need to always control everything that happens to you and around you. Situations, events, people, etc. Whatever they are, whether they are loved ones, co-workers, or just strangers you meet on the street, just allow them to be. Allow everything and everyone to be just as they are, and you will see how much better it will make you feel. Dink jy nie, dit is mooi nie. Laat toe dat mense hulle self wees in jou teenwoordigheid. Laat toe dat mense kan groei in jou teenwoordigheid. Moet nie hulle forceer om in een specifieke richting in te groei nie. By letting it go, it all gets done. The world is won by those who let go. When you try to control, the world is beyond winning, en ek wil bysê daar beyond repair. En dit is baie waar, dit is een leier in China nogal wat het gesê het. En baie wijse leier, wat gesê het, weet jy wat, want leiers wil altyd die machtstrijd heen. En if you just let go, then the world will be a better place. So kom ons gee beheer op vandag en vraag vir die Here dat hy jou sal help. Doen afstand van om ander te blameer. Nou Romeine 14 vers 13 sê, laat ons dan mekaar nie meer oordeel of blameer nie, die ander woordjie vir hy oordeel is blameer nie, maar besluit het liewe om nie die broer een hindernis of struikelblok in die weg te leen nie. Nou wat gebeur as iemand blameer? Baie keer vir jou eie foute, baie keer vir jou eie verkeerde dade, baie keer vir eie tekortkominge, dan blameer die ander. Nee, maar die ou het dit en dit gedoen, en dit is ook om ek nou Jesus sit waar ek sit. My werk het die en die en die van my verwag, en dit is ook om ek nie meer van hulle hou nie, en dit is ook om ek bedank het, en dit is ook om ek nou wegloop en een ander werk soek. My werk verwag te veel van my, en dit is waarom ek nie meer my werk wil doen nie. Wat doen jy? Jy gee jou verantwoordelikheid, gee op, en jy blameer dit, jou verantwoordelikheid op iemand anders te. En dis hoekom Romeine sê, laat ons dan mekaar nie meer oordeel of blameer nie. Laat ons mekaar nie blameer nie. Maar besluit dit liever, om nie die broer te hindernis of struikelblok in die weg te leen. Nou, die oomblik as jy iemand blameer,
vir jou foute of iemand blameer vir die geld wat jy verloor het. En op 'n stadium in die 80's het ek 'n huis verloor. En weet jy wat? Ek kon baie maklik gesê het, maar dis die ekonomie of dit is iemand wat ingebreek het by ons, want ons het 'n besigheid gehad en ja, daar het mense ingebreek oor 'n lang naweek en alles gesteel. Maar weet jy wat? Ek is te blameer daarvoor omdat ek nie 'n versekering gehad het nie. Omdat ek nie voorsorg getref het nie. Ek is te blameer en ek vat volle verantwoordelikheid vir alles wat ons verloor het in daai proses. En daarom kan ek nie, het ek eerder iets geleer uit die proses uit en ek het nie daarby gebly en gesê, maar die lewe het my in die mond geskop en ek het bly lê en ek lê nog steeds nie. Ek kon opgestaan het, ek kon 'n nuwe toekoms begin, 'n nuwe seisoen ingegaan en ons het 'n nuwe seisoen ingegaan waar ons selfs vandag organisasie bedryf en sodoende vir die Here in diens staan. In ander woorde, as ek ander blameer, as ek die Here blameer, ja, maar die Here wil nie vir my geld gee nie. Ja, maar die Here wil nie vir my werk gee nie. Ja, maar die Here wil nie dit doen nie. Ja, maar die Here wil nie dan. Wat is jou verantwoordelikheid? Ons kan nie hande gevou sit en verwag die Here moet alles doen nie. Omdat die Here gaan nie engele opdrag gee om 3 pakkies geld op jou voorstoep af te laai nie. Jy gaan opstaan, jy gaan 'n werk moet vat of iets moet doen om daai geld in die hande te kry. En dit is die rede waarom as ons iets vertrou vir die Here hier by KBN ook of by Shekinah Glory, dan bid ons daarvoor dat ons Here wys vir ons wat staan ons te doen om sodoende iets te kan vir betekenisvol mense se lewens te kan wees, dat hulle waarde kan vind daarin en dat ons daardeur ook vir die koninkryk werksaam kan wees en 'n spesifieke diens kan verrig. So om afstand te doen van om ander te blameer. Engelse weergawe hiervan is give up on your need to blame others for what you have or don't have, for what you feel or don't feel. Stop giving your powers away and stop taking responsibility for your life. Now John Burroughs say, a man can fail many times, but he is not a failure until he begins to blame somebody else. Dis baie waar. Jy is nie 'n verloorder totdat jy iemand anders te blameer nie. Dan is jy 'n verloorder. En dan beteken dit jy sit jou blame op iemand anders se lewe. Jy sit jou las op iemand anders se lewe. Jy sit jou tekortkominge op iemand anders se lewe. En weet jy hoe veel gebeur dit in 'n huwelik? Dat die vrou die man blameer dat hy nie vir haar genoeg liefde gee en aandag gee en dan blameer die man die vrou dat sy vir hom nie genoeg intieme liefde gee nie. Julle weet wat ek bedoel. En hulle veg teen mekaar en nou sê hy vir homself maar en nou gaan ek maar eerder 'n buiteegtelike verhouding soek of ek gaan na pornografie toe of ek doen iets anderste want jy gee nie vir my wat ek nodig het nie. En die vrou sê nee, dan onttrek ek van jou af en ek sal niks meer vir jou doen nie en ek is nie meer daar vir jou nie. En wat gebeur? Dan is ons net ons is eintlik net gunsgenote vir mekaar, ons is nie meer 'n huwelik nie. So die kinders blameer hulle ouers dat hulle 'n verloorder is. Kinders blameer hulle ouers dat hulle op dwelms is. Weet jy wat? Jy het nie 'n verskoning nie. Daar's nie verskonings vir daai tipe van goed nie. Jy het 'n keuse wat jy kan maak in die lewe. Jy kan kies of jy die regte wil doen en of jy die verkeerde wil doen. Wil jy die werklikheid doen of wil jy die leuen navolg? Die Here gee vir jou 'n keuse en hy sê kies dan die seëninge dat jy geseën kan wees, jy en jou hele nageslag. So wat jy kies, dit erf jou kinders ook natuurlik ook. So moenie ander blameer vir jou foute en vir jou toestand en vir jou toekoms en vir jou slegte gewoontes nie. Neem verantwoordelikheid daarvoor en begin om die lewe te leef as 'n verantwoordelike persoon en nie iemand wat altyd wegskram van die waarheid af nie. Nommer 4. Doen afstand van jou selfvernietigende selfspraak. Nou baie mense het die gewoonte om hulle self sleg te sê. Ek kan nie dit doen nie. Ek sal nooit hierdie ding kan doen nie. Ek sal nooit daai ding kan doen nie. Ek sal nooit 'n vrou in my lewe kry nie. Weet jy wat? Ek sal nooit so 'n verhouding met God kan hê soos wat die ou of daai ou het nie of my predikant het nie. Ek sal nooit so goed wees soos wat Koos is met swyswerk of met wat ook al dit mag wees nie. Weet jy waar kom dit baie keer vandaan? Dit kom baie keer vandaan waar 'n ouer vir 'n kind gesê het, 'n pa vir 'n seun gesê het, weet jy, jy sal nooit nêrens in jou lewe kom nie. En raai wat gebeur met daai seun? Daai seun kom nêrens in sy lewe nie. Want hy glo die leuen. En nou sê hy vir homself ook, ek sal nêrens in lewe kom nie. Nou het hy een of twee keer het hy
verloren geld of hij wordt bij werk geretrenched of afgedankt zelfs. En hij zit bij die huis en hij wil nooit enig iets verder doen, want hij laat niet van mij niet. Met andere woorden, wat sê jy vir jezelf? Ek is niet aanvaardbaar vir die samenleving nie. En weet je wat, als jij vir jezelf gaan sê, en die eie selfspraak jou self vrot gaan maak, want onthou jou woorde het skepingskrag, en jou woorde het vernietigingskrag. Met andere woorden, wat ook al jy gaan uitspreek, volgens Spreuke 18 vers 20, dit is wat met jou gaan gebeur. En daar het skrifgedeelte sê, van die vrug van iemand zijn mond wordt zijn maag versadig. Hij wordt versadig van de opbrengst van zijn lippen. Dan sê, dood en lewe is in die maag van die tong, en elkeen wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. So, wat ook al jij uitspreek, dis wat jou lewe gaan beheer. Want hy het God het vir ons gesê, ons is sy image, ons is sy afdruksel, ons is die beeld van God, na sy beeld geskape. So as God een specifieke mag in sy woorde het, het hy vir ons ook een specifieke mag in ons woorde gegee. So jou woorde het skippingskrag, of jou woorde het afbrekingskrag. Jou woorde het of die mag om iemand op te bou, of om iemand af te breek. En as jou pa sy woorde jou afgebreek het, of jy nou een seun of een dochter was, dit gaan een geweldige nadelige in van jou leven wees. Jy gaan, as jy dochter was bijvoorbeeld, en jou pa het jou afgebreek, en vir gesê, ach, jy is vet, en jy is lelik, en ek het een keer een vrou in my bradingkantoor gehad, waar pa vir haar gesê, man, jy bouwde soos een poliesperd. En weet jy wat, sy was 8 jaar oud gewees, en in haar volwassen leven het sy swart kleren aangetrek, net om haar bouwde weg te steek, want haar bouwde was vet en lelik. En ek baie eerlijk vir julle sê, die vrou was glad nie enigszins vet gewees, of onaangenaam gebouw gewees nie. En dit is ook omdat een leen wat haar pa van haar verkondig het, en sy het nog steeds daar leen gegloe. Mense wat in anorexia ly, sal in die spieel staan, en hulle sal steeds die vet in hulle jippe en in hulle sye en oorals te sien. Weet jy wat? Dit is een leen wat gewoonlik van die ouderhuis afkomstig is. En as jy daar leen gaan gloe, as jy daar leen gaan spreek in jouself, dan gaan het breek en breek en breek en breek, en jy afbreek tot in die grond in, en jy gaan op die einde van die dag een boemelaar uitdraai, wat op die straat ook moet sit, en bedel vir geld, en bedel vir kos, en jy gaan nooit weer kan opstaan nie. So begin vandag om positieve woorde oor jyself te spreek. Begin vandag om positieve woorde oor jou toekomst te spreek. Begin vandag om positieve woorde oor jou kinders te spreek. Om positieve woorde oor jou werk te spreek, positieve woorde oor jou man of jou vrou te spreek, positieve woorde selfs oor jou skoonmaak te spreek. Want ja, jy selfs jou skoonmaak kan beter uitdraai. How many people are hurting themselves because of their negative, polluted and repetitive self-defeating mindset? Don't believe everything that your mind is telling you, especially if it's negative and self-defeating. You are better than that. En onthou, jy het mag in jou woorde. Jou woorde het skepingskrag, of jou woorde het vernietigingskrag, soos ek beter gesê. Gebruik die skepingskrag eerder om jou te skep, jou vrou te skep, jou man te skep, jou kinders te skep, jou werk te skep, jou finansies in stand te hou, jou geloof in God in stand te hou, deur gebed en deur absolute verhouding met die Here, met positieve woorde en positieve uitsprake, en sodoende om by die plek uit te kom waar jy ook verantwoordelikheid neem vir jou dade, in die vorm van goeie selfspraak. As jy vir die Here sê, ach Here, ek is nie seker nie so belangrik in die koninkryk nie, wie van julle het al laas daai woorde vir die Here gesê, Here, ek is nie so belangrik in die koninkryk nie, daarom dink ek nie, jy wil my regtig help nie, ek sit nou besonder werk vir 2 weke, of vir 2 maande, of vir 2 jaar, en het lyk jy of jy my wil help nie, weet jy wat, God gaan jou nie help nie, want jy bind sy hande vas. Want God kan jou net help, as jy absolute geloof het, in dit wat hy doen en kan doen. Die Bybel sê, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. So jy kan nie God behaag sonder geloof nie. Jy kan nie God behaag met negatieve uitsprake nie. Jy kan nie God behaag met een negatieve woord, of een negatieve houding nie. Dit sit God heeltemal af ook sommer. Dan sê vir jou, maar gaan nie almas een bykie daar in jou, gaan pleet een bykie daar in jou eie modder rond. Totdat jy nou terugkom en jy verantwoordelikheid neem en jyself sien vir wie jy is, vir wie ek jou geskryf, want dan, jylle as jy jyself afkrak en sê, ach ek is al wirmpie en God stel in my belang, dit beteken dat redig, God het junk gemaakt, om nou die woord te gebruik. En weet jy wat, God het nie junk gemaakt nie.
God het nie een vrolijk mens sonder kennis en wijsheid en insigte gemaakt of talente gemaakt nie. God het elkeen van ons talente gegeven. En als jy nie wijsheid of insigte het nie, dan die Bible is een talent wat jy kan gebruik om wijsheid en insigte te kry. So, Eckhart Tolle sê, the mind is a superb instrument if only rightly used. Used wrongly, however, it becomes very destructive. Gaan weer vir jou lees. The mind is a superb instrument if used rightly. Used wrongly, however, it becomes a very destructive force. En dit is ook om dis baie waar. Ek meen, hierdie ou is heel waarschijnlijk een wereldse ou wat eintlik nie as 'n Christen miskien is nie. Ek ken hom nie. Maar die wysheid wat hy en die ondervinding wat hy in die lewe gehad het, dit wat jy dink van jouself en dit wat jy dink van jou omstandighede, dis wat jou beheer. So, sê vir jou jammer, vra vir hom vergifnis dat jy geneel het en geklaad oor jouself, vra jouself vergifnis, baie keer sê ek vir vrouens, en dis my meeste vrouens wat hulle eie lichaam afkraak, en sê ek vir hulle, maak die jou oor, sien jouself naak in een spieel, en jy kan dit nou doen ook, sien jouself naak in een spieel, en kyk wat dit deel het jy afgekraak oor het tydperk van een paar jaar. Kyk na die dele en sê vir jou bene, ek vra vandag julle vergifnis dat ek julle afgebreek en afgekraak het. En ek spreek vandag seëninge oor julle. Ek verklaar dat God julle vir my gegee het en daarom verklaar ek vandag, verander ek my haat teenoor julle na liefde vir julle. Ek vra vandag julle vergifnis. En jy sal verbaas wees dat jou pyn in jou bene gaan verdwyn, die pyn in jou heupe gaan verdwyn, die pyn in jou borste gaan verdwyn, die pyn in jou, of plooi in jou gezicht gaan verdwijn. As jy jou gezicht gaan aanvaar, so is God het jou gegee. In andere woorde, begin om jouself te complimenteer, want omdat jy is een skepping van een levende God. Jy is nie een skepping van Satan of van enige ander mag nie. Jy is een skepping van God. So complimenteer jouself en maak seker dat jy die compliment kan gebruik ook in het oordra na ander, en selfs jou kinders en mense rondom jou. Nummer 5. Doen afstand van die beperkte selfvertrouwe. Nou dit kom baie, en sluit baie aan by jou selfspraak, want selfvertrouwe beteken, ek het die vermoë, die potentiaal, die kapasiteit om iets te kan doen en te vermag. Filippense 4 vers 13 sê vir ons, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. En as ek daai begrip het, dat ek tot alles in staat is deur Christus wat my krag gee, beteken het letterlik, die Heere sê ons kan berge versit, letterlik, die Heere sê ons sal vir hierdie berg sê, tel jy op en gooi in die see, en dit sal gebeur as jy geloof het. In ander woorde, ek kan nie geloof het, as ek nie selfvertrouwe het nie, ek kan nie geloof het, en nou praat ek nou nie van arrogantie en hoogmoed en daai tyd van goed nie hoor, ek praat regtig van een selfvertrouwe wat jy moet het, daai selfvertrouwe wat Daniel gehad het, toe hy nie leeuwkou was, het hy nie gewik of geweeg, en hy het geweet God sal beskerm. Hy het net geweet, toe hy voor die koning gaan praat het, en toe hy vir die koning sê, ek buig nie voor af Gods beeld nie, het hy ten volle selfvertrouwe gehad vir dit. Sadrach, Mesach en Abednego, wat in die vier oond verskyn het, hulle het absoluut vastgestaan in hulle selfvertrouwe, en hulle vertrouwe in God, want omdat jy kan nie God vertrouwe, as jy nie jy selfvertrouwe nie. So hy het vastgestaan in selfvertrouwe en God vertrouw, en raai wat gebeur met hulle, die vier het hulle nie eens geskroei nie. En dit is wat gebeur, wonderwerke wat gebeur, wanneer jy selfvertrouwe het en geloof daarby sit in God, om sodoende sake deur te sit. En daai sake wat deur gesit word, kan geklassifiseer baie keer as wonderwerke. Ek sien baie keer wonderwerke wat gebeur, selfs net as iemand een boodskap bring by Shekinah Glory, dan sien ek wonderwerke gebeur. As daar een uiting is of een profetiese woord is, en die profetiese woord is in selfvertrouwe, jy weet die Heere het vir die profetiese woord iemand gegeen, dan gebeur daar wonderwerk in die persoonse leven. Of die Heere wys jou, die persoon, hy wil graag die persoon genees, en jy weet, het selfvertrouwe om vir die persoon te bid. Natuurlijk, het ek gesê, selfvertrouwe gaan nie sonder geloof nie. En jy het geloof om vir die persoon te bid, en die persoon baie min geloof nodig, want jy kan selfs iemand bid, al is hy nie een Christen nie, kan hy geneesing ontvang. En ek het dit al gedoen. Met ander woorde, ek is tot alles in staat, dier Jesus Christus wat vir my die kracht is. So selfvertrouwe beteken letterlik, ek het vertrouwe myself om enig iets hier op aarde te doen wat in my vermoë is. Natuurlijk, wat in jou vermoë is, want
daar is sekere beperkings. Ek meen, ek het 'n lekker boepen, so ek gaan definitief nie op 'n tou kan loop of spesifieke kan bergklim soos 'n Bobbejaan teen 'n berg op nie. Maar jy kry ons wat fietselywe het, wat teen die berg opklouter soos 'n Bobbejaan. Ek gaan dit nie kan doen nie. Ek, al het ek die wêreldse selfvertroue, moet ek my beperkings ook weet, né? En ek moet weet waar ek kan stop, ek moet weet waar ek kan afsny. Maar as jy stop voor die tyd, as jy stop waar jy besef, maar kyk, ek kan hierdie spesifieke ding doen of oorkom. Ek kan hierdie spesifieke dilemma oorkom, ek kan hierdie omstandigheid of situasie oorkom. Selfvertroue maak dat jy opstaan, jou kop omhoog hou, God glo en vertrou daarvoor en jy sal dit kan oorheers. So die Engelse weergawe sê, about what you can or cannot do, about what is possible and or impossible. From now on, you are no longer going to allow your limiting beliefs to keep you stuck in wrong place. Spread your wings and start flying. You're not going to allow your limiting beliefs to keep you stuck in the wrong place. So spread your wings and start flying. En dit is waar die jong arend, klein arend, daar's 'n verhaal wat vertel word van 'n persoon wat die arende dopgehou het. Ek dink was 'n kruisarend geweest wat hulle nes hier in die kraan se maak. En hierdie jong arend moes nou die dag begin vlieg het en die ouers het 'n nesie wat hulle vir hom pak en dan sy vol, eers is die nes vol dorings, dan sy vol fyn takkies en dan sy vol veertjies en dan het hy lekker matrasie vir die kleintjies om nou mooi groot te word. En hoe groter hierdie kleintjie word en hoe sterker hy word, hoe meer van hierdie veertjies word uit die nes uitgehaal. Totdat daar net na die tyd dorings oorbly en dan steek hierdie dorings om. En dan kan hy nader mee in die nes en meeste van die tyd moet hy op die lysie van die afgrond moet hy tyd spandeer, want daai nes maak seer. En dan as hy nie wil vlieg nie, dan stamp die wyfie of die mannetjie, arend sal hom afstamp. En dan sal hy sy vlerke flap en as hy nie sy vlerke flap nie en hy is huiwerig, dan sal hulle onder hom inkom en hom optel vir eerste en tweede keer selfs. Nou die verhaal gaan dat die derde keer as hy nie wil vlieg nie, dan los hulle hom. Dat hy homself te pletter val, want dan is hy nie sterk genoeg of goed genoeg om 'n nageslag te kan verwek self nie. So die eerste en tweede keer dan kom hy onder hom in en hy gryp met sy klauwe gryp in die ma se vlerke vas en sy sal hom tot op die lysie weer plaas, maar die tweede keer moet hy vlieg. So God laat jy toe om so 1 of 2 of selfs 3 keer huiwerig te wees. Daarna wil hy dat jy selfvertroue moet hê. Selfvertroue om sy werk selfs te doen. Selfvertroue want die Here vir jou sê gaan bid vir daai suster daarvoor in die kerk dat jy sal opstaan vir haar gaan bid. Of as die Here vir jou spesifieke opdrag gee, gaan doen sendingwerk in Afrika, dat jy dit sal gaan doen sonder huiwering. En dat jy volle vertroue sal hê dat die Here jou sal help om dit te doen. Nou Elie Rosel sê a belief about yourself is not an idea held by the mind. It's an idea that holds the mind. In ander woorde, negatiewe geloof in jouself beteken dit hou jou verstand vas dat jy nooit sal jou volle potensiaal kan bereik nie. Petrus byvoorbeeld het weggehardloop van Jesus af. Onthou julle toe hy vir Jesus verloon het, te weggehardloop. Die Bybel sê die derde keer toe hy Jesus verloon en die haan gekraai het, toe hardloop hy weg. En daar's geen melding in die Bybel dat hy enigsins eers by die kruisiging was nie. En toe Jesus opgestaan het na die derde dag uit die dood uit, toe sê hy vir Maria wat nou die heel eerste persoon by hom was, toe sê sy gaan sê dit vir die disippels en vir Petrus. Die oomblik toe Petrus self vertroue verloor, toe is hy nie meer as disippel nie, het julle geweet? Die oomblik toe hy self vertroue verloor, toe is hy nie meer deel van Jesus se disippels nie. Want Jesus sê, gaan vertel dit vir die disippels en vir Petrus. En een tyd daarna, Petrus het vir Jesus sien alles. Een tyd daarna te sê Petrus, ek gaan vis vang. Hy gaan nie en hy volg sy bediening na nie, hy gaan vang vis. Nou, in een kant was dit 'n goeie ding geweest, want Jesus moes 'n spesifieke ding gedoen het daar. Want toe hulle vis vang, het hulle die net in een kant gehad en Jesus het op die kant gestaan en hulle het nie geweet is hy nie. En Jesus sê vir hulle van die kant af, gooi hulle net in die ander kant. En hulle vang toe 153 visse.
En Johannes het eerst gesien dat dit Jesus was, en hy het vir Petrus sê, ja, dis Here wat daar staan eintlik. En Petrus het, die Bybel sê, Petrus het voor die bo die kant bereik het, het Petrus uitgespring en het geswem na Jesus toe. En die Bybel sê vir ons, wat het met Petrus gebeur? Jesus het een koel vuur gehad op die grond, en een vis daarop. Nou, Petrus het vir Jesus verloon, en sy selfvertroue verloor by een koel vuur. En raak wat doen Jesus? Jesus kom en drie keer, waar hy Jesus drie keer by koel vuur verloon, en kom Jesus, en Jesus herstel hom, en herstel sy selfvertroue drie keer by een koel vuur. Is dit indrukwekkend nie? Dis wat die Here doen. As jy nie een goeie selfvertroue het nie, kan jy dit self doen, of jy kan iemand by KBN kom sien, een van ons beraders kom sien, om die selfvertroue weer terug te kry. As jy iets gedoen het, of dier iets gegaan het, die selfvertroue gestroop het, soos Petrus. Petrus moes eers herstel word dier Jesus, drie keer, moes hy herstel word dier Jesus, voordat hy sy bediening kon navolg. En eers daarna het Petrus sy bediening nagevolg. Eers daarna het Petrus een preek gelewer en 3000 mense het tot bekering gekom, een slag. In ander woorde, wat sê dit vir my? Sê vir my, as jy selfvertroue knak gekry het, ernst in die lewe, maak saak wat het was nie, is egskeiding miskien, en jy selfvertroue het knak gekry, ga na die Here toe, of kom na een van ons beraders toe, en kom, maak seker dat die selfvertroue weer teruggewen word, so dat jy iets betekenisvol vir die Here kan wees, en vir jouself en die mense rondom jou. Want dan is nie altyd net vir die Here betekenisvol nie, die oomblik as ons vir die Here betekenisvol is, is ons vir die menigte van mense betekenisvol. Nou. Goed, kom ons kyk, na die sesde ding om van afstand te doen. Nou hierdie ding is waar, toe ek hierdie lesingkie gebring het vir in die Shekinah Glory groepie, doen nogal vir my gelag. Maar dit is een baie interessante ding. Doen afstand van om te kla en te kerm en te twis oor alles. Gaan vir jou weer lees? Vrouwens, doen afstand om te kla en te kerm en te twis oor alles. Mans, doen afstand om te kla en te kerm en te twis oor alles. En ek moet een ding sê, ongelukkig was ek een van ons wat toe my kinders jong was, het ek gekerm en gekla en getwis oor alles. En, nou ja, die Here het my baie gehelp in die proces. Tye keer wil daai ding nog uitkom, dan moet ek hom onderdruk. Tye keer wil hy nog na vore kom, dan moet ek hom onderdruk, want dit is een Bybelse beginsel dat ons het moet laat staan. Dan spreek in 19 vers 13 sê, die B-gedeelte sê, en die gekyf van een vrou, die gekerm en gekla van een vrou, is een aanhoudende gedrup. Nou wieveel het al een druppende kraan gehoor? Plink, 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 plink. Net die feit dat ek het doen, irriteer jy al reeds, is het nie. So, die gekerm en kla en toos vir alles klink soos een druppende kraan, wat net nie opbou nie, wat net nie opbou het nie, jy kan nie slaap raak nie, jy kan enig iets bereik nie, want hierdie ding is net te sterend en te irriterend. Is jy dit vir iemand anders te? Daai irritatie? Of is jy een lawende stroompie vars water vir iemand anders te? Nou, Spreuke 29:22 sê, een opvleende man verwek twis, en een driftige man is ryk aan oortreding. In ander woorde, jy is een oortreder, wat het by die Here betref, as jy een driftige man is, as jy een constante ou is, wat, of een man is wat constant twis wil verwek oor niks nie, en niks is om oor te kla, en nou soek jy iets om oor te kla, en niks is om oor te kerm, nou soek jy iets om oor te kerm, maar weet jy wat, jy probeer beheer kry die oomblik as jy kerm en kla oor alles, jy probeer beheer kry as jy kyf oor alles, jy probeer beheer kry oor iemand anders se lewe die oomblik as jy dit wil doen. En dit is ook om die Bybel sê, stop dit vandag, want jy irriteer mense, jy irriteer jou man, jy irriteer jou vrou, jy irriteer jou kinders, jy irriteer selfs jou skoonma daardeur. So, die gekerm en kla oor alles, beteken ook dat ons moet dit stop om te kla oor die lewensomstandighede van vandag. Omdat ons lewensomstandigheid vandag, het ons een politieke partij wat nie baie omgeef vir die land nie, maar gaan dit maak dat jy kerm en kla oor alles? Gaan ons politieke partij van die dag, wat een antichristiese politieke partij is, gaan jy toelaat dat hulle jou vrede steel? Gaan jy toelaat dat hulle jou vreugde steel? Gaan jy toelaat dat hulle jou, gaan jy nie koerant lees van al die dade wat hulle doen? Weet jy wat, ek lees nie eens meer koerant nie.
Hy kyk nie eens meer nuus nie. So nou dan sal ons Sky News kyk om te kyk wat in die wêreld aangaan. Maar weet jy wat? Om nuus te kyk maak jou kwaad en dan kerm en kla jy oor alles. Dan kom jy by die werk en jy is al reeds negatief net om na volgens se nuus te luister oor die radio. En dan kerm en jy en kla jy oor die krag wat konstant afgaan en die water en ligte wat nie of die water wat nie meer die regte kwaliteit is nie. Maar weet jy wat? Doen iets omtrent. Gaan koop vir jou 'n botteltjie water by die kafee. Ek mag daar hard klink. Maar weet jy wat? Daar is baie beter dinge om te doen as om te kerm en te kla oor alles. Weet jy hoe siek en hoe moeg maak dit 'n man as 'n vrou aanhoudend in sy ore kerm en kla oor al die goed wat hy verkeerd doen? Wat doen hy reg, vrou? Wat doen jou man reg? Is daar iets wat hy reg doen? Begin hom 'n bietjie komplimenteer. Vertel hom 'n bietjie wat hy goed doen. As hy iets gedoen het, as hy vir jou koppie koffie gemaak het, vertel hom 'n lekker koppie koffie is eerder as om te kerm te kla dat die en daai nie ander die reg is nie. Om te kerm te kla dat jou kinders nie goed doen op skool nie. Weet jy wat, moedig hulle eerder 'n bietjie aan as wat jy kerm en kla en negatief is. Of as jy twis wil verwek in alle omstandighede, jy wil twis verwek met alle mense, want dan het ek beheer en dan kry ek sake gedoen. En baie mans kom aan die berading kant toe. Ek meen ek self het gedink dat dit werk so, want my pa was so 'n man gewees. Getwis oor alles, beklei oor alles. Want dan kry jy iets gedoen. En konstant moet ek myself terugruk en sê, weet jy wat, jy kry niks gedoen so nie. Wees eerder nice. Dan kry jy baie meer gedoen. Give up your constant need to complain about those many, many, many things. People, situations, events that make you unhappy. Sad and depressed. Nobody can make you unhappy. No situation can make you sad or miserable unless you allow it to. It's no situation that triggers. It's not the situation that triggers those feelings in you, but how you choose to look at it. Never underestimate the power of positive thinking and speaking. Dit was ou wat sy naam Ziggy is, ek weet nie waar kom hy vandaan nie, maar hy het 'n slagspreuk. Hy sê, you can complain because roses have thorns. Or you can rejoice because thorns have roses. Wat een kies jy? Is die glas half vol of is hy half leeg? Dit hang af hoe jy daarna kyk. Begin positief kyk daarna. Begin met die glas half vol te sien, eerder as wat die glas half leeg is. Begin om te sien dat dit wonderlike ding is dat dorings rose aan het. Eerder as wat rose dorings het. Begin die positiewe dinge van jou kinders sien. Begin die positiewe van jou vrou sien. Begin die positiewe van jou man sien. Van die predikant. Begin die positiewe dinge in die Bybel raak sien. Begin die positiewe dinge in ons land raak sien. Want daar is baie positiewe dinge in ons land, glo my. Goed, kom ons kyk nommer 7. Doen afstand van kritiek en oordeel. Nou, dit sluit baie aan met die vorige een in nommer 6. Maar kritiek en oordeel veral, is iets wat ons baie keer, veral ons Christene, baie goed is mee, ne? Hoe weet jy daai ou, hy het nou so lekker vloekwoord gelos, weet jy, en hy gaan hel toe daarvoor, en lekker vir hom. Wat jy sê vers 1 sê, moenie oordeel nie, so dat jylle nie geoordeel word nie, want met die oordeel, waarmee jylle oordeel, sal jylle geoordeel word, en met die maat waarmee jylle meet, sal jylle ook gemeet word. Met ander woorde, hoe oordeel jy mense in hulle dade, in hulle dinge wat hulle sê, en dinge wat hulle doen, en dinge wat hulle is? Want daar elke mens hier op aarde is 'n groeiende mens na perfeksie. En tot dusver het ek nog nie 'n perfekte mens ontmoet nie. Tot dusver het ek nog nie 'n perfekte mens gesien hoe hy te werk gaan nie. Nou, ek dink as ons in die Bybel lees en ons kyk na Jesus se optredes, dan sien ons, hy was die perfekte mens gewees. Hy het nie geoordeel nie. Daar kom 'n vrou na hom toe en die vrou het hulle gevang in oorspel. Sy het in die bed saam met 'n man het hulle gevang. En die skrifgeleerdes, fariseërs en die groep mense bring haar na Jesus toe en Jesus sit op die trappies van die paleis. En sit op die trappies van die tempel. En hulle sê, so Jesus, sê jy vir ons, Moses se wet sê ons moet haar doodgooi met klip en elkeen van hulle het 'n bilder in hulle hand. En hulle sê, die wet van Moses sê, ons moet daar doodgaan met klippe. Wat sê hy? Nou, as Jesus dan nou saam geoordeel het, dan sê hy, ja, weet jy wat,
Dit is waar, die wet van Moses sê, gooi dit in klippe, so vat hy daar na toe en gooi haar. Maar wat sê Jesus? Jesus sê, die Bijbel sê, hy het eers op die grond geskrywe. So ek vermoed, hy het elkeen van hulle sy sondes neergeskryf. En ek denk, die ou man het so gekyk, en hulle oor het so gerek, en hy sê, toe Jesus vir hulle gesê het, maar die een wat nie sonde het nie, kan maar die eerste klip gooi. En toe die ou manne, hulle klippe eerste neergegooi. En dan denk hy, hulle sonde is eerste neergeskryf. So, probeer jy om ander te oordeel om jou eie sondes te bedek? Staan jy achter die deur, of soek jy iemand anders achter die deur? Hoekom oordeel jy? Hoekom oordeel jy in iemand wat sekere goed drink of eet of wat ook al? Ja, daar is een baie groot verskil om iemand raad te gee en iemand op die rechte pad te lei. Om iemand op die rechte pad te lei beteken dat ek gaan dit in liefde doen. Oordeel het geen liefde nie. Daar is geen liefde in oordeel nie. Oordeel beteken, jy is verdoem en dis klaar. Waar wanneer ek iemand reg help in liefde beteken het letterlijk die persoon gaan groei in die proces waar ek om gaan help om rechte keuse te maak. Maar waar een persoon gaan geoordeel word, beteken het letterlijk, hy gaan jou sien as een bedreiging, en hy gaan nie wil wees wie jy is nie. So as jy Christen is, gaan hy nie Christen wil wees nie, want jy oordeel. Hy sê, give up your need to criticize or judge things, events or people that are different than you. We are all different, yet we are all the same. We all want to be happy. We all want to love and be loved. And we all want to be understood. We all want something and something is wished by us all. And Christian Larson say, spend so much time improving yourself that you have no time left to judge others. This is baie interessant, nee? Dat wanneer ek genoeg tyd aan myself spandeer, dan het ek genoeg tyd om ander te oordeel nie. En dit is in elk geval wat die Bijbel sê, as die maat waarmee ons meet, gaan daar weer vir ons gemeet word. So hoe oordeel jy mense? Hoe oordeel jy iemand wat iets verkeerd doen vir al? Of gaan jy die persoon in liefde reg hou? Jesus sê vir die vrou, wat so gevang is in Oorwisper, hy sê, waar is die ons wat jy nou veroordeel het? Sy sê, nee, hulle is nie. Jesus sê, wel, dan veroordeel ek jou ook nie. Maar hy geef haar dan hierdie liefdevolle aanmoediging. Hy sê vir haar, Gaan en gaan sondig nie meer nie. En ek denk, dit is gesê in soveel liefde, so liefdevol gesê, dat sy kon nie anders daar, som regtig net lief geword het vir Jesus nie. So met ander woorde, Jesus beskerm haar, en Jesus daar lief, en in beskerming en in liefde, wys hy haar tereg. Hy oordeel haar nie. En dit is waar die groot verskil is, tussen christelike teregwysing of werkelijke teregwysing gaan gepaard met absolute sorg en liefde vir die persoon. En dit is waarom ook in die beradingkantoor poog ons letterlijk om waar mense ernstige dinge doen. Daar is mense wat dwelms gebruik, daar is mense wat rondslaap, daar is mense wat al mense doodgemaak het in die proces. Ek kan niemand oordeel nie. Ek kan hulle in liefde kan ek hulle help om die regte besluite te neem, maar ek kan hulle ook nie dwing om dit te neem, ek kan hulle nie beheer om dit te neem. Ek kan nie vir hulle sê, draai of braai, weet een van die twee. Nee, weet jy wat, as ek dit in liefde doen, dan behou ek die mens. As ek dit in oordeel doen, dan verloor ek die persoon. So, wat is jou keuse? Gaan jy dan volgende keer as iemand verkeerde dinge in jou teenwoordigheid doen, wat gaan jy doen? Oeh, daar is ou so veel wereldseling, weet jy, ek dank die Heere dat ek nie soos hy is nie. Dank die Heere dat ek nie so stik in een Volkswagen kever soos my bierman rai nie. Hy mors so op die pijwing, sê daar stop met sy olie, wat lek. Nee. Dank eerder Heere, weet jy, ek het so rooi Renault gerai. En die Renault wil baie winteroggende by nie staart nie, hy wil nie aanskakel nie. Dan het Sarit nou voorgesit en sy het bestuur en ek het die Renault gestoot vir kilometers, letterlijk vir kilometers. Dan gooi ek op die teerpad op, so naar is ek, so moeg is ek om hierdie Renault te stoot. Weet jy wat, vandag in my leven as ek iemand sien sukkel langs die pad, of ek sien iemand met die ou kar rij,
dat ek so compassion vir hulle, dat ek so een behoefte om vir die persoon te sê, weet jy wat, jou nuwe seisoen is nabij. So, kom ons oordeel nie, kom ons oordeel nie, vooral as jy nou gegoede huis groot geword het, moet nie die mense wat minder bevoorig is oordeel nie, hele eerder lief, en doen vir hulle, geef hulle wysheid, geef hulle jou kennis. Die achtste ding om van afstand te doen, is jou behoefte om ander te beïndruk. Nou, hoeveel van ons doen nie dinge in ons dagelikse lewe om vriende te beïndruk, of om mense te beïndruk, om baie keer die Here te beïndruk? Weet, ek drink nie suiker met koffie nie, of ek het 'n afstand gedoen van koffie, nou beïndruk ek die Here. Weet jy wat, jy kan nie die Here beïndruk met sulke goed nie. En as ons kyk na die verhaal van Jakob, in Genesis 25 vers 32 tot 28, dan sê die verhaal van Jakob, Jakob wou sy pa beïndruk het, want Esau was die uitverkore ene gewees, Esau was een wat die bokke gejag het, en hy was die jagter, hy het geryd na die veld, en hy het geryd na diere, en hy was die op en wakker ene gewees, hy was die jagter ene gewees, en hy is een wat lekker kos wat sy pa voorbereid, en Isaac het ook voorkeur gegee aan Esau se sterk karakter, en Jakob wou vir Isaac sy pa beïndruk het, en ek geloof baie keer miskien het Isaac vir hom sê, ach man, weet jy Jakob, jy kan nie sulke lekker kos maak soos jou broer nie, want daar Jakob het ook kos gemaakt, die Bybel sê vir ons, hy het die potlensies opgemaak, en hy kon net nie sy pa beïndruk daarmee nie. En raai wat doen hy? Hy sit 'n masker aan. Jakob trek hier die masker aan. En sy ma help hom nogal so terloops om hierdie masker aan te sit sodat hy nou geseën kan word. En raai wat gebeur as jy 'n masker seën? Die oomblik as jy 'n masker seën of as 'n masker geseën word, dan draai dit om in 'n vloek. Want maskers kan nie geseën word nie. En die Bybel sê Isaac het Jakob se masker geseën, want hy het precies gevoel soos Esau, hy was harig, en sy ma het seker gemaakt, hy ryk soos die veld, en sy het seker gemaakt, sy maak die selfde kos as wat Esau vir Isaac altyd gemaakt het, en Isaac vermoed iets, hy sê, is jy regtig my seun, Esau? Hy sê, ja, man, nee, ek is, hy wou sy pa beïndruk het. In elk geval, toe direct nadat sy pa hom geseën het, sy pa was natuurlijk blind, so hy kon nie alles sien nie, nadat Isaac hom geseën het, is Jakob weg daar, en dan sien hoe vernietigend die beïndruk motief van hom was. Hy is na sy oom Laban toe, en daar moes hy verniet gewerk het, 7 jaar verniet gewerk het vir die een wat hy gedink die mooie ene was. Hy sê vir sy oom Laban, hy soek die mooie ene, en die volgende oggend na 7 jaar toe hy wakker word, word hy wakker langs die lelike enetjie. Na woorde, daar is in die wiele gerei, wat het geword van Jakob se seun? Jakob se seun het verander in 'n vloek, sy beïndrukking van sy pa het verander in 'n vloek, en toe moes hy weer werk, 7 jaar werk vir die ander ene, waar sy oom Laban hom constant verneek het met bokke en beeste en diere in die veld, en constant het Jakob net vernedering en vernietiging en nederlaag gelei as gevolg van die feit dat hy sy oom Laban wou beïndruk het. En die feit dat hy dit gedoen het, weer eens, het in 'n nederlaag ingegaan. Want die oom Laban was nie as 'n gelowige gewees nie. Hy is gode gehad, sê die Bybel. En toe hy nou 7 jaar werk vir die mooie enetjie, dit is Rebekka, toe kom hy achter, maar sy steel die huisgode toen hy na haar weg is aanvankelijk. Sy is een dief en, nou ja, wat een is eindelijk die beste, die lelike ene met een mooi gemoed, vir mooi gehaardheid, of die mooie enekie wat steel en bedrog pleeg. So, ons sien dat Jakob het net moeilikheid gekry, as gevolg van die feit dat hy mense wou beïndruk het. Ons sien ook dat op een stadium veg hy met 'n man, en hy stoei met die man, en die man sê vir hom, en ons geloof is die Here gewees, hy stoei met die man, en die man sê vir hom, los my, want die dag is besig om te breek. En wat sê Jakob vir hom? Hy sê, ek sal u nie los,
tensy u my seën nie. Nou, my liewe broer en sussie, as Jakob klaar 'n seën gehad en hy weet hy het 'n seën gehad, kom sal hy vir nog 'n seën gevra het. Jy sien, Jakob het besef dat om ander mense te beïndruk, het 'n vloek oor sy lewe gebring. Om sy pa te wou beïndruk, het 'n vloek gebring. Om sy broer te wou beïndruk met die lensies op, het 'n vloek oor sy lewe gebring. Om sy ma te beïndruk, hy het nooit weer sy ma gesien daarna nie. Het 'n vloek oor sy lewe gebring. Inteendeel, sy broer was so kwaad vir hom, sy broer het 'n edik uitgevaardig dat hom gaan doodmaak. En ons sien Jakob is weg en hy stoei met hierdie man en die man slaam, die Here slaam naderend op die heup en Jakob sê, ek sal u nie laat los tot u my seën nie. Nou baie belangrik, dat Jakob daai stadium het nog die masker aan en die Here wat het getoets het en die Here vra vir hom in daai vers in Genesis 25, hoe is jou naam? Hoe is jou naam? En ek glo vir die eerste keer kom Jakob en hy is net Jakob, hy is net oop en eer. Nou Jakob beteken hakskeen buite, want hy het aan sy broer se hakskeen vasgeklou terwyl hy gebore is, sê die Bybel. Ek glo hy is bekend gestaan as rugsteker ook deur sy broer, want hy het sy broer metafories in die rug gesteek mos nou. So Jakob het nie baie goeie konnotasie aan sy naam gehad nie. En die Here vra hom, hoe is jou naam? Eintlik wat hy vir hom sê is, wie wil jy nou eintlik wees? Wie is jy? Wil jy al hierdie triks trek net om mense te beïndruk? Maak asof jy slim is, maak asof jy baie kennis het, maak asof jy goed is in alles, of wil jy regtig net Jakob wees? En Jakob sê vir hom, ek is Jakob. So as ek nou dit moet anders te sê, Here, dit het nie gehelp vir my om iemand anders te wees nie. Dit het nie gehelp vir my om Esau te wees nie. Dit het nie gehelp vir my om enig iets anders te weerspeel nie. Ek is net ou Jakob. En raai wat gebeur? Die Here seën hom. En die Here sê, van hierdie dag af, sal jy nie meer Jakob genoem word, maar jy sal 'n leier van 'n nasie genoem word, Israel. Of prins van God, soos wat Israel ook vertaal word. So jy sal genoem word die leier van 'n nasie, die voorganger van 'n nasie, die verwekker van 'n nasie, Israel. En hy noem sy naam Israel. Van hy oomblik af, en die Here seën hom, en ons sien vir die eerste keer was hy nie eens meer bang vir sy broer gewees nie. Hy loop sy broer tromp op, hy sê vir hom, as jy my wil doodmaak, maak my dood. En sy broer sien dat daar is nie meer 'n kloon van Esau nie, en daar is nie eens meer lus om hom dood te maak nie. Inteendeel, sy broer is so beïndruk met wie Jakob toe nou geword het, dat hy sê, maar kom werk saam met my, kom bly saam met my, ons kan saam 'n nasie begin. Jakob sê nie, ek het ander planne, en hy gaan weg, en dan sê, ons sien hoe Jakob suksesvolle boer was, suksesvolle kinders gehad het, en natuurlijk was daar, soos in alle families, maar onder onsie gewees met van die kinders, ons weet ook dat hulle het vir Josef verkoop, maar as dit nie gebeur het, dan sou hulle nie gered gewees het van die hongersnood natuurlijk nie, so selfs dit, selfs in die midde van droogte tydperk, is Jakob gered, is sy diere gered, is sy mense gered, en hulle is in die beste deel van die Egipte gehuisves, in Goshen, die beste deel langs die rivier, ek dink het was die Jordaan rivier gewees, as ek nie mis het nie, is hulle gehuisves, of die Nou rivier, is hulle gehuisves, en sodoende kon hulle, al hulle bedrywighede voortsit, in die midde van droogte, sien ons dat die oomblik toe Jakob afstand doen om ander te beïndruk, toe kon die Here hom begin seën. Toe hy afstand doen om alles vir ander mense te doen, 'n people pleaser te wees, toe kon God hom gebruik. En ek moet dit erken in my eie lewe, ek wil altyd aan ander mense beïndruk het. Ek het in ons kerk byvoorbeeld, ons vorige kerk waar ons was, ek kon redelike goed kuns doen en het ek maniere geverf en was redelik goed gewees in elektronika en ek het die kerkse orgel reggemaak, die elektriese orgel reggemaak en het in stand gehou en elke sonderdag dan kom die predikant en dan vertel hy vir die gemeente hoe wonderlik Frans is. En ek het so goed gevoel want ek het allemaal beïndruk met my kennis en my wysheid en my talente. Maar raai wat, ek kon nie 'n enkele ding vir die Here doen in daai gemeente nie. Hoekom nie? Want ek het 'n masker gedra. Ek het iemand anders 'n masker gedra. Ek was nie ek nie. Ek weet nie wie se masker ek gedra het nie, maar het was nie ek nie.
in elk geval. Toe ek bereid was om die masker op te gee. Ek bereid was om te sê, ek gaan nie meer mense beïndruk nie. Ek gaan doen wat Godse opdrag my lewe is. Weet jy wat, die Here stuur my Pretoria toe, van vereniging af. Die vereniging daar waar die volkies jou wakker hoes. Stuur my Pretoria toe. Hierdie wonderlike mooi sonnige Pretoria. En die Here vestig ons hierso, ons begin 'n bediening hierso. Dis net God wat dit kan doen. Maar ek moes bereid wees om my masker, om ander mense te beïndruk, af te gooi, te laat staan, weg te gooi en sê, dit is nie meer regtig is nie. Ek is net 'n Frans, saal. En baie mense kom en sê vir my, oeh, jy is nou 'n dokter, jy moet nou baie slim wees. Weet jy wat, ek is net Frans. Noem my asjeblief so. Nou, die Engelse weergawe daar sê, stop trying so hard to be something that you're not, just to make others like you. It doesn't work this way. The moment you stop trying so hard to be something that you're not, the moment you take off your masks, the moment you accept and embrace the real you, you will find people will be drawn to you effortlessly. Sorgeloos sal mense na jou aangetrek word net omdat jy jy is. Want onthou, God het elkeen van ons uniek gemaak. Ons kan nie soos iemand anders wees. Jy kan nie soos die beroemde predikant in Amerika wees nie. Jy kan nie soos een beroemde bokser, boks bijvoorbeeld nie. Jy moet net jy wees. En as jy bereid is om net jy te wees, en afstand doen van die masker, om ander tevrede te stel, om ander te beïndruk, dit is wanneer God jou kan gebruik. Nou James R. Fisher sê, don't try to impress others, let them have the fun of impressing you. Dit is nie wonderlik nie. Let them have the fun of impressing you. En weet jy wat, die oomblik toe ek en ek glo mense wat met honderde mense met wie ons die berade kantoor te doen kry, met wie ons hier die selfde dinge deurwerk, die masker afgooi. Dit is wanneer jy een effortless lewe het. Dit is wanneer jy lewe regtig, jy staan op die oggend en is vir jou een vreugde op te staan. Dis een blydskap om op te staan. Want ek vlieg een masker op, want die masker is baie swaar, is van lood gemaak. Metafories nou. So masker is baie swaar om te dra die dag. Gooi af die masker en wees net die ware jy. Jy sal verbaas en verstom wees. Baie mense moet dwelms gebruik om die masker in stand te hou. Baie mense moet rook en drink en vloek en allerhande slegte dinge doen om die masker te bou. Baie mense het nie het een masker nie, maar sommer hele klerekas vol ander kleren van ander mense, wat nie hulle is nie. Gooi die kleren af, gooi die maskers af. Jy gaan verstom wees hoe wonderlike lewe kan wees en sal wees. Nou Romeine 9, doen afstand van jou weerstand tot verandering. Weerens, as ons een weerstand het tot verandering, en ons te weerstand om iets anders te doen of iets anders te probeer, as ons een weerstand het, kom jy nêrens nie. As jy nie uit jou huis uitkom, of uit jou dorp uitkom, of uit jou provinsie uitkom, of uit jou streek uitkom, of uit jou land uit selfs kom en die landsgrens een bykie oorsteek, in ander lande kom, dan gaan jy nooit blootstelling kry om te weet wat jou ware potentiaal regtig is nie. Nou Romeine 12 vers 2 sê, en word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed, so dat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Nou dit is baie belangrik, daai woordjie verander, want nou, daar is geen sekerhede in hierdie lewe nie. Al sekerheid is die hier en die nou. Dis almal oor die seker is. Jy is nie seker van die volgende 5 minute in jou lewe nie. Met ander woorde, of jy nou gaan verander en of jy nou nie gaan verander nie, daar volgende 5 minute gaan gebeur. Of jy kan dood wees, dan gaan dit nie gebeur nie. Die keuse is joune. En as jy nie gaan verander nie, as jy nie gaan verander volgens Romeine 12 vers 2 nie, beteken dit letterlik dat jy gaan bly waar jy is, en jy gaan nooit die goeie dinge in die lewe ontdek eers nie. Jy gaan nooit die goeie potentiaal ontdek, jy gaan nooit die goeie eigenskap in jouself ontdek nie. Jy gaan nooit ontdek wat jou additionele talente bijvoorbeeld is nie. Nou ja, ek het een geweldige weerstand om nie te verander nie. Dis ook om ek hou van verandering. Verandering is vir my eindelijk een vooruitzicht eerder as wat het vir my strijd is. En my sien vrou het vir my gevra om my kot te bou vir een klein babiekie wat aan die kom was, my kleindochter, Bethia, wat nou klaar gebore is met hierdie opname, en sy is gister een maand oud gewees. Ek is so trots op haar.
Strots of Frana en Lani ook. Maar hulle vraag vir my om hierdie kot te bou en ek in my lewe nog nooit so struktuur gebou en ek het hier en daar uitwerkies gedoen, maar niks ernstig nie. Hulle vraag vir my om hierdie ding te doen en dis presies die werk. En weet jy wat? Ek het net besluit ek gaan dit doen. Klaar. Al is ek nie 'n professionele skrynwerker nie, ek gaan dit aanpak. Ek gaan ek nie vrees vir verandering en vrees vir om nuwe dinge te doen en nuwe dinge aan te pak nie. Ek het vir my 'n boek gekry, ek het op YouTube gegaan en ek het elke aand voor ek in die slaap raak, het ek daai kot gebou. So ek het daai kot seker maklik 1000 keer in my kop oorgebou voor ek hom gebou het. Maar weet jy wat, toe hy klaar is, toe was dit 'n soliede struktuur gewees waar my kleindogter in veilig kan wees en veilig kan groot word. En nie net sy nie, al die ander kinders van Frana en ook seker hulle na hele nageslag. 100 jaar later gaan daai kot nog steeds staan. Waarom? Want ek nie weerstand om dinge om nuwe dinge te doen nie. Ek nie weerstand om nuwe dinge te probeer nie. Ek sal iets een keer probeer en as dit nie werk nie, dan sal ek dit los. Ek nie weerstand om die landsgrense oor te steek nie. Ons was nou in 'n hele klomp lande gewees waar my familie was bang gewees. Nou, ons het in 'n klein stofferige plekje groot geword, die plek se naam is Daleside. Weet jy, my familie het in daai streek, daai area gebly tot feitelik almal van hulle oorlede is. Is dit net my suster wat uitbeweeg het en ander dinge, my suster, my doewe suster het ook die landsgrense oorgesteek en baie ander lande besoek en dis meer. Ten spyte van haar gebrek. En om nuwe dinge te ondersoek, om nuwe dinge te gaan ervaar. Baie mense te vrees daarvoor. Baie mense te vrees om uit hulle dorp uit te gaan. Baie mense te vrees om selfs uit hulle huis uit te gaan. En nuwe dinge te gaan ondersoek. Weet jy wat? As jy daai vrees gaan hê, gaan jy nooit vir die Here jou peak performance, so mooi Engelse woord, jou peak performance hê nie. Jy gaan nooit op jou peak kan jy gaan nooit jou volle potensiaal bereik as jy nie kan verander nie. Nou, daai Romeine 2 vers 12 sê ons moet verander. As jy in elk geval die Here is, dan moet daar alreeds 'n hele klomp verandering in jou lewe plaasgevind het. Jy moet al 'n paar goed uit jou huis uitgegooi. Jy moet al deur die doop gegaan het. Jy moet al sekere veranderinge gebring en jou vloekery opgegee. Dis 'n groot verandering daai. Dis een van die eerste dinge wat ek moes opgegee het. En wat eintlik vir my 'n vreugde was om op te gee. Inteendeel, dit het so vinnig gebeur. Ek het stottering in my woordeskat gehad. As ek gepraat het, het ek gehakel as gevolg van al die vloekwoorde wat mee daar was nie. So, wat moet jy nog opgee? Kyk, dink so 'n bietjie in jou geestelike lewe. Wat moet jy nog opgee? Waar moet jy nog die verandering maak? Moet jy dalk 'n nuwe kerk soek? Want my ou kerk sit ek in slaap of ek sit in baksteen hotel. Weet jy wat? Dan is jy nie daar vir die regte redes nie. Of die predikant maak my so verveeld want hy praat so hoog oor my kop. Weet jy wat? Maak 'n verandering, kry vir 'n nuwe kerk. Ons het saterdagoggend hierso by op die KBN gronde. Het ons die Shekinah Glory saterdagoggende 7 tot 9. Man, staan 'n bietjie vroeg op en kom maak 'n draai hierso, maak 'n nuwe verandering. Maak seker dat jy 'n konstante verandering in jou lewe bewerkstellig om sodoende die beste ding uit die lewe te vat. Om alles te doen en daai beste juwele te pluk en dit vir jouself te vat en dit vir die Here te voor te sit as deel van jou lewe. Change is good. Change will help you move from A to B. Change will help you make improvements in your life and also the lives of those around you. Follow your bliss. Embrace change. Don't resist it. Joseph Campbell het gesê, follow your bliss and doors will open up for you where there were only walls. En die Here sê dit self ook. Hy sê, as jy bereid is om een tree te gee, dit is wanneer die Here die volgende tree gee. En daar is ook ander gesegde wat sê, die reis om die wêreld begin met 'n enkele tree. Is jy bereid om 'n tree te maak? Of gaan jy maar sit waar jy sit? My liewe vriend, vriendin, daai weerstand tot verandering, as jy dit gaan behou, gaan ek vir jou waarborg, gaan jy nooit vir die Here beteken wat jy veronderstel is om vir hom te beteken nie. En dit is waarom jy gaan bly waar jy bly, jy gaan werk waar jy werk, jy gaan, jy weet, so gepraat van werk, daar's 80% van al die mense op aarde wat 'n werk doen waarvan hulle nie eers hou nie. Wat 'n werk doen wat in die oggend opstaan is om 'n stryd om werk te gaan. As hy in die oggend opstaan is vir hom 'n frustrasie om te dink hy moet gaan werk. Sondag aand wil hy amper nie gaan slaap nie, want maandagoggend moet opstaan gaan werk. Weet jy wat? Dis net 20% van die mense op aarde wat 80% van die aardse rykdom het. Hoekom?
Want dis daai 20% wat 'n passie het vir wat hulle doen. Ja, dit kan dalk roekelose sakemanne wees, maar nog steeds het hy 'n passie vir wat hy doen. Dink hoe meer kan jy bereik as jy passie het om die Here se werk te doen. En hoe wonderlik het vir jou is om die Here se werk te doen. So maak dalk 'n verandering in jou beroep. Jy is te jonk nie, al as jy 70 jaar oud is. Ons het 'n oomie gehad hierso van in die 70 jaar wat nog sy graad gedoen het by ons. Jy is nie te oud nie, maak hy verandering, maak hy skuif. En jy sal verstom en verbaas wees wat se nuwe ontdekkings jy gaan maak in die proses. En hoe jy jouself gaan ontdek en jouself gaan leer ken. Goed, kom ons kyk na nommer 10. Nommer 10 is die verwerping van die onbekende. Om dit wat vir jou onbekend is te verwerp. Om dit wat vir jou nie sin maak nie, dit wat vir jou nog nie in jou lewe op enige manier 'n sinvolle antwoord gegee het of 'n sinvolle redenasie was of 'n sinvolle betekenisvolle insig was nie. Om dit te verwerp. Dit beteken en ek gaan vir jou metafoor gee nou, dit is soos wat jy glo dat swaartekrag bestaan nie. En ek waardig jou, gaan klim bietjie teen die nok van jou huis se dak op, van jou woonstel se dak, of waar jy bly. Klim op die dak en skree op die top van jou stem dat swaartekrag bestaan nie. En flop jou hande. En spring af. En raai wat gaan gebeur? Swaartekrag gaan werk, ongeag of jy daaraan glo of nie. Swaartekrag gaan gebeur. En dit is waarom, as jy nie weet van swaartekrag nie, as jy nie bekend is met swaartekrag nie, beteken dit nie swaartekrag bestaan nie. Dit is waarom daar is baie geestelike dinge wat ons vir die mense leer, baie geestelike dinge wat ons vir mense weergee. En die feit dat ons dinge beleef in die beraadingkantore baie vreemd is vir mense buitekant, beteken nie daai vreemde dinge nie bestaan nie. Ek ken nog 'n jong seun hier so in die beraadingkantoor, hy is 16 jaar oud. Ja, as hulle 16 jaar oud is, hulle baie slim hoor. Hulle kan president word. Hulle weet alles. Ek sê van, hoeveel weet jy van alles wat op hierdie aarde aangaan? Hy sê, my, miskien so 10%. Ek dog myself, joeg, hierdie ou met Einstein gewees het dan. Maar in elk geval, ek het dit einde toe, ek teken van so sirkelkie en ek maak so kolletjie op hy sirkel. Ek sê van, hierdie is die aarde, daai kolletjie is jou lewe. Ek sê van, kom ons toets 'n bietjie. Kyk hoeveel kennis jy nou regtig het. Ek sê van, as jy nou sê jy nou 10% kennis van alles wat op aarde aangaan. Vertel my net een ding, hoeveel kouse is daar in jou kouselaai? In jou kas, in die kamer. Hy het so rukkie gedink, hy sê, nee gats, ek weet nie. Ek sê vir hom, dis aan jou kouse, jy trek dit elke dag aan, jy weet aan alles. Ek sê vir hom, hoeveel broeke, lang broeke het jy in jou kas verhang? Ek sê, nee, ek het nie idee nie. Toe sien ek, hierdie jong mannetjie is nou besig om mooi te dink hoeveel hy nou eintlik weet van alles af. En op einde van die dag, toe erken hy, en sê, weet jy wat, ek dink, ek ken baie minder as wat ek gesê het ek ken. En ek weet. Ek sê vir hom, so, hoe weet jy, dat daai plekke, nou trek ek vir hom soke streepies oor die aarde, daai plekke waarvan jy niks weet nie, want hy sê vir my, hy glo nie in God nie. Sê vir hoe weet jy daai plekkies waarvan jy niks weet nie? Dat God bly nie daar nie. God heers nie daar nie. God feature nie daar nie. En daai jong mannetjie het radikaal Here aangeneem en hy het selfs sy maat later getuig dat hy by die skool selfs vir sy vriende vertel het van die Here en so meer. Aan die ander bodre, die verwerping van die onbekende maak ons arm. Ek gaan dit weer sê. Die verwerping van die onbekende maak ons arm. Dit sê nie dat ons alles moet glo nie. Die internet is volleens. Daar selfs, ek nou dag te kry weer 'n WhatsApp boodskapie wat perd in die hemel wys en iemand wat op die perd is en die perd galop na daar in die wolke rond. Ons het nog genoeg verstand het om te weet dat daai goed is deur Photoshop geredigeer. En ons moet weet dat daar baie goed is wat mense wil hê ons moet glo wat nie regtig werklik is nie. So jy moet regtig 'n oop verstand hê, maar ook as ons iets getoets het en dit is so en die Bybel sê dit is so, dan weet ons dit is die waarheid. Dit is waarom ons kan nie die onbekende verwerp op grond van dit wat iemand ernstig gesê het nie.
Baie mense verwerp bijvoorbeeld die groot doop, wat ek ook een DVD van het. En omdat hulle nog nooit gehoor het van die groot doop nie. Maar die hele Bybel is daar volgens. Dan is die persoon klein gedoop, as babiekie is die persoon gedoop, maar hulle verwerp die waarheid van die onbekende om groot gedoop te word. En dit is eintlik die waarheid. Nergens in die Bybel is babiekies ooit gedoop nie, ooit gedoop nie. En daar is baie waarhede in die Bybel waar daar leens en fabels vertel word. Daar word selfs by die universiteit nou vertel dat Jesus is nie deur 'n maagd gebore nie. Hulle sê, jy moet daai storie glo, dit is nonsens, dit is net 'n mite. Hulle praat van die historiese Jesus. Dit is 'n mite. Jesus het nie werklik opgestaan uit die dood uit, hy het so metafories in jou hart opgestaan. Ook nie opgevaar na die hemel toe regtig nie, hy het so in jou gees opgevaar. Waar nou toe? Na jou kop toe, waar? So, daai realiteite is dinge wat vir ons betekenis gee en as resultate wanneer ons die waarheid glo. Johannes 6 vers 60 sê, en baie van sy disciples het gesê toe hulle dit hoor, hierdie woord is te hard, wie kan daarna luister? En daai woord wat Jesus gesê het, is die nagmaal wat ek en jy vandag gebruik. Min het hulle geweet, Jesus praat van sy vlees wat gebreek gaan word, sy lichaam wat sy bloed gaan stort, vir ons ongeregtighede. Hulle het gesê, die woord is te hard vir ons, ons kan dit nie vat nie. Maar ek en jy gebruik vandag nagmaal, met ander woorde, daai woorde was 100% waar gewees. So, vir hulle het daai onbekende net te swaar gewees. So, moet nie die onbekende verwerp, net op grond van jou vooropgestelde idees en jou achtergrond, jou grootwordjare en waar jy kerk gegaan het byvoorbeeld nie. Stop labeling those things, peoples or events that you don't understand as being weird or different and try opening your mind a little by little. Minds only work when open. So maak so 'n bietjie jou verstand oop en toeganklik vir die waarheid, vir al die waarheid van God se woord om in te kom. Daar is baie goed in God se woord wat vir ons irrasioneel klink. Ek weet om my hand op 'n sieke te lê en ewesklik word hy gesond, is irrasioneel. Of iemand te bid vir verandering van werk en ewesklik as hy 56 jaar oud is 'n nuwe werk te kry, is irrasioneel. Maar dit het gewerk. Ons het vir baie mense gebid en het gebeur. So moenie dink as jy dit nog nie te doen gekry daarmee dat dit nie bestaan nie. Ek het 'n boodskap gehoor van 'n persoon waar hy ek dink het polio gehad. En hy kom op die verhoog opgestrompel met 'n kierie en hy sê, hierdie waal is so vir die mense bid vir genesing is kundalini. Is nonsens. Bestaan nie. Hy sê die Heilige Gees gawe is lank wel opgehou. Saam met die disciples. Hoekom? Want hy het die genesing ontvang toe daai persoon vir hom gebid het nie. Nou te aanvaar dat die persoon het nie reg gebid nie, of die persoon was vals, die persoon het kundalini gees gehad, wat het ook al mag gewees het in sy context. En weet jy wat, die persoon is tot vandag toe nie genees as gevolg van sy ongeloof nie. En ek bid vir hom, ek bid regtig dat die Here hom sal help om die waarheid te begryp volgens God se woord. Nou, Wayne Dreyer sê vir ons, die hoogste vorm van onkunde is wanneer jy iets verwerp waarvan jy niks weet nie. Die hoogste vorm van onkunde is wanneer jy iets verwerp waarvan jy niks weet nie. So as jy iets wil verwerp, maak jy seker jy doen goeie navorsing en kyk wat dit is en waar dit vandaan kom. Goed, ons kyk nummer 11. Is jy gereed vir nummer 11? Nummer 11, doen afstand van jou vrese, jou stres, jou spanning. Nou ons, wie van julle, ek let jou hand opsteek, sit sonder stres. Wie van julle het die afgelope jaar nooit gestres oor enig iets nie? Geen spanning gehad oor enig iets nie? Ek moet lieg as ek sê ek het nie. Ek moet lieg as ek sê ek het nooit vrese gehad nie. Maar weet jy wat? Markus 5 vers 36 sê vir ons, maar dadelijk toe Jesus die woord hoor en wat gespreek is, sê vir die owerste van die sinagoge, moenie vrees nie,
glo net. Dit is 'n baie belangrike beginsel, want vrees en geloof kan nie in dieselfde liggaam bly nie, kan nie in dieselfde gees wees nie. Jy het of vrees en geloof is nie naby nie, of jy het geloof en vrees is nie naby nie. In ander woorde, wanneer ons afstand doen van vrees en spanning en stres, is dit 'n boodskap ons vir God sê, God, ons glo in U. Dat U vir ons sal beskerm, dat U vir ons sal voorsien, dat daar uitkoms vir ons sal wees. Daar is ouens wat met 'n pistool onder hulle kussing slaap. Want hy het nou gehoor dat ergens in sy dorpie of ergens in sy voorstad is daar 'n gewapende roof gewees en daai gewapende roof het mense vasgebind en gebeur het in hulle kop gedruk en al hulle goed besteel. En nou het hy die vrees. Weet jy wat? As jy daai konstante vrees het, beteken dit God kan jou nie help nie. As ons kyk na Psalm 91 wat die beskermingspsalm is, beteken daai psalm vir jou niks as jy nie geloof in God het nie. Want daai psalm begin met 'n voorwaarde. En daai voorwaarde is hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit. So as jy daar sit, beteken jy daar gekom. So jy moet in God se huis wees. Jy moet in God se teenwoordigheid wees. Jy moet, en hoekom ons daar alleenlik deur geloof? Ons kan nie op enige ander manier in God se teenwoordigheid inkom behalwe deur geloof nie. En hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, beteken hy het geloof gehad en hy het gekom tot in die teenwoordigheid van die Here. En nou sal hy vandag in die skaduwee van die Almagtige. In ander woorde, jy sal sonder sorge slaap, sonder sorge jou werk doen, sonder sorge elke dag deurgaan. Al is daar sorge, daar's fisiese sorge, maar jy het nie 'n sorge in jou hart nie, want jy glo en jy vertrou God vir deurbraak en 'n deurkoms. So vrees is die afwesigheid van geloof en fear is just an illusion, it doesn't exist. You created it because it is absence in God's authority. It's all in your mind. Correct, the inside and the outside will fall into place. Nou, baie belangrik. Vrees is die afwesigheid van geloof. Vrees intendeel bestaan op in eers nie. Is amper soos duisternis. Duisternis is nie 'n krag nie, is nie energie nie. God het nie duisternis geskep nie. Duisternis is wat gebeur as lig afwesig is. Hitte is 'n krag, is 'n energie. En koue is wat gebeur as hitte nie teenwoordig is nie. In ander woorde, dit is presies dieselfde beginsel. Geloof is 'n krag. Geloof is 'n absolute force wat vrees wegdryf. En as jy nie geloof het nie, kom vrees outomaties in jou lewe in. En dan beteken dit dan hardloop jy weg vir dinge. Dan kruip jy weg vir dinge. Dan maak jy blikkies kos by mekaar want hier's 'n asteroïde wat ons in September gaan tref. Ag, weet jy wat? As die asteroïde tref in elk geval, is jy gereed. As jy gereed is, het ons niks nodig om bekommerd oor te wees nie. En of as die asteroïde tref en daai blikkies kos by mekaar gemaak, hoe lank gaan jy nou ondergrondse banker kan bly? En as jy boonde kom, gaan daar soveel chaos bo wees, wil jy deel van die chaos wees? I don't think so. Ek wil nie. Ek wil eerder by my skepper wees dan. In ander woorde, wat ook al gebeur, so vrees bestaan nie, dis die afwesigheid van geloof. Paulus in 2 Timoteus 1 vers 7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en self. Wat is daai krag? Dis geloof. Daai krag is die force wat geloof die vermoë gee om enigiets te kan vermag in Jesus se naam. Hoor aan 12. Kan ons aangaan? Is jy gereed? Doen afstand van daai vrese, want dan gaan ons by die volgende kom by 12. Doen afstand van jou verskoningies. Ag, weet jy, ek is te moeg om kerk toe te gaan. Ag, ek is te moeg om dit te doen. Ag, weet jy, ek is te dom om daai ding te doen. Ag, weet jy, ek is te dom om die Bybel te verstaan. Ag, weet jy, ek kan nie vir mense bid nie, want ek kan nie so mooi bid soos my man nie. Doen afstand van jou verskoningies. Johannes 15 vers 22 sê, as ek nie gekom het en met hulle gespreek het nie, sou hulle geen sonde hê nie, maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie. So, selfs Jesus kom en hy verklaar hierso. Jy het nie, as jy eers kennis van 'n ding opgedoen het, het jy nie verskonings daarna nie. As jy kennis opgedoen het hoe om te bid, het jy nie verskoning om te bid daarna nie. As jy kennis opgedoen het en jy kry ons wat hulle hele lewe lank studeer en hulle doen niks nie.
Die kinders wat 3 doktersgrade het, en hulle doen nog steeds niks nie. Hulle is besig met hierdie doktersgrade, en hulle leer soveel doktersgrade, want al wat hulle wil lees, daar is een verkaat in die meer. Maar hulle doen niks nie. Al die verskonings. Maar ek moet net nog een graad kry, ek moet net nog een kwalifikasie kry, ek moet net by hierdie organisatie aansluit. Weet jy wat? Jou verskonings maak, dat jy bly waar jy is. Jou verskonings maak, dat jy net mooi nêrens kom nie. Jou verskonings maak, dat jy nie daar goeie werk gaan kry, wat vir ordentlike salaris gaan betaal nie. Dit is jou verskonings. Ja, maar ek is so goed gekwalificeerd nie. Nie soveel selfvertrouwe nie. Ons nou gepraat oor selfvertrouwe. So in ander woorde, jy het nie een verskoning om die goeie en die regte ding te doen nie. Jy het nie verskoning om jou vrou lief te hê nie. Ja, maar ek is nie eintlik 'n liefdevolle mens nie, weet jy? Nonsens, jy kan gedrag aanleer om liefdevol te wees. Jesus het gesê, ons kan verander en ons kan enigiets, hy sê, ons kan verander tot enigiets, ons gaan net daarby kom. So met ander woorde, jy kan leer om jou vrou lief te hê. Jy kan leer om vir jou vrou te gee en in haar te investeer wat sy nodig het. Jy kan vir jou man gee wat hy nodig het. Jy kan het leer om het te doen. Of vrouwens gekry wat na my toekom en sê, ja, maar ek is nie een seksuele mens nie, weet. Houter is nerd. Weet jy wat? Jy kan leer om daai wonderlijke warm vrou vir jou man te wees. Of jy kan leer om daai wonderlijke dienskneg van die Here te wees. Jy kan het leer. Jy kan, gedrag kan mens aanleer. Jy kan nie jou persoonlikheid verander nie, maar gedrag kan mens aanleer. So begin om jou verskonings te staak en begin om dinge te doen. Bybel sê ook, geloof sonder werke is dood. Staan nie. Ander woorde, begin dinge doen. Send them packing and tell them they're fired. Dis nie jou verskonings. You no longer need them. A lot of times we limit ourselves because of the many excuses we use. Instead of growing and working on improving ourselves and our lives, we get stuck. Lying to ourselves, using all kinds of excuses, especially in material relationships, marital relationships, we get to be pros in excusiology. Verskoningkunde, noem hulle dit. George Washington het gesê, hy is nogal wys ou gewees, hy het gesê, 99% of failures come from people who have the habit of making excuses. In ander woorde, daai mense wat altyd net verskoninkies uitdink vir allerhande goed. 99% van mense wat faal in dit wat hulle probeer doen, is direk gekoppel as gevolg van die feit dat hulle verskonings maak om deurbrake te kry. Verskonings maak om, nie maar dis nou winter, so ons kan nie vroeg opstaan om kerk toe te gaan nie. Nie maar dis die, of dis daar of die ander, ek sal maar wacht tot dit die regte seisoen is. Nee, begin vandag. Sê vir jouself vandag, ek laat staan vandag my verskoninkies en ek begin om die regte dinge reg te doen. Ons beweeg hier na die einde toe en nummer 13 is, doen afstand van die, wacht vir het, die verlede. Wie van julle lewe jou toekoms nog in die verlede? En wie van julle lewe jou hede nog in die verlede? Wie van julle hou vast aan jou egskeiding? Of hou vas aan jou vrot kinderjare, of hou vas aan daai slechte, traumatiese gebeurtenis wat jy gebeur het. Veel hou nog vas aan daai vrese. Weet jy wat, mens kan nie in die verlede een sukses maak in die hede en toekomst nie. Die hede is al wat ons het. Die hier en die nou is al wat jy het. Wat gaan jy daarmee maak? Gaan jy al daai klomp rommel van die verlede vat, en het in jou hede inpak, en jou hede en jou toekomst daarmee ingaan. Ook ons kyk, wat sê die Bybel, Filippense 3 vers 14, een baie bekende gedeelte sê, maar een ding, ek vergeet die dinge wat achter is, en ek strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoorroeping van God in Christus Jesus. Nou, as hy sê, ek vergeet die dinge wat achter is, beteken nie net, ek pak het in een boksie en dit gaan net nooit weer terugkom nie. Dit werk ook ongelukkig nie so nie. Want hy het op een vorige geleentheid het Paulus gesê, ons moet dag na dag vernuwe word in die gees van ons gemoed. Dit beteken, deel met die verlede. Let die verlede af. Hoe leek die verlede af? Ek let die verlede af om
dinge van die verlede te konfronteer. Nou, hier so by Keerpunt Berading Netwerk het ons baie mooi beginsels wat ons persone deurvat in therapie, in 'n gebedstherapie opsit, waar ons daai dinge konfronteer een vir een, dat jy kan aflê dat dit iets van die verlede kan wees en jy kan aangaan met die toekoms. In ander woorde, jy moet genesing kry van die seer en stukke emosies van die verlede. Jy moet genesing kry van die persone wat jou afgebreek en afgetakel en sleg gesê het van die verlede. Jy moet genesing kry van die minderwaardigheid van die verlede. Jy moet afstand doen van 'n onderwyseres wat vir jou gesê het jy's dom en sal wiskunde nooit deurkom nie. In ander woorde, op die einde van die dag is daar 'n paar afleggings wat jy gaan moet doen om die verlede neer te lê. En dan sê die Here, strek jy dan uit wat na wat voor is. Onthou Petrus, as ons terug kan kom na hom toe, Petrus kon ook nie sy bediening voortsit totdat Jesus hom genees het nie. Eers toe Jesus hom kon genees het, toe kon Petrus vorentoe gaan. Toe kon Petrus 'n sukses maak. Toe kon Petrus 3000 mense tot bekering gelei het. En voor dit was Petrus 'n visserman gewees. En raai wat was sy na die tyd gewees? Hy was 'n predikant, hy was 'n pastoor gewees. Inteendeel, hy was 'n pastoor van die heel eerste kerk ooit. Hy was die rots gewees, die Petros vir Jesus Christus. En Jesus het gesê ook, jy is die rots waarop ek my gemeente gaan bou. In ander woorde, as Petrus nie genesing gekry het vir sy minderwaardigheid toe Jesus verloon het nie, sou Petrus nooit die rots vir Jesus kon wees nie. Jesus moes hom eers herstel. So, kry herstel, gaan na plekke toe, doen. Jy weet, dit is my so ironies. Baie keer spandeer mense soveel geld op 'n nuwe karradio of soveel geld op merks vir hulle wiele. Soveel geld op dinge om hulle tuin mooi te maak. Spandeer duisende rande aan 'n tuinstel byvoorbeeld. Maar hoeveel spandeer jy aan jou lewe? Hoeveel spandeer jy om jou lewe reg te maak? Dis waarom, neem die tyd, neem die moeite, vat af en kry jou lewe in orde dat jy kan aangaan met jou lewe en genesing bekry. Hy sê, how much? Hy sê, I know it's hard, especially when the past looks so much better than the present and the future looks so brightening. But you have to take it into consideration, the fact that the present moment is all you have and all you will ever have. The past you are now longing for, the past that you are now dreaming about, was ignored by you when it was present. Toe het 'n goeie tyd was. Stop deluding yourself. Be present in everything you do and enjoy life. After all, life is a journey, it's not a destination. Have a clear vision of your future, prepare yourself, but always be present in the now. Dit help ook nie, jy gaan in die verlede en sê, ek het so 'n wonderlike kindertyd gehad, ek het so 'n wonderlike verlede gehad, en nou is dit sleg nie. Nee, jy kan nie dit gebruik as 'n metafoor, of as 'n metode vir jou om jou vrot toekoms in stand te hou nie. So, doen afstand selfs van daai tye waar dit goed was, en begin om 'n nuwe seisoen in te beweeg deur die hier en die nou te hanteer volgens dit wat die woord van God vir ons sê. Laat die verlede staan en strek jy nou uit na die hoë roeping van God in Jesus Christus. Die hoë roeping natuurlik is dit wat jy veronderstel is om te bereik in die lewe. Christian D. Larson sê, forget the mistakes of the past and press on to the greater achievements of the future. Want dis al wat jy verskil kan maak is in die toekoms. So, strek jy daarna uit en maak seker dat die verlede bly. Nommer 14. Doen afstand van jou verknogtheid. Ons kyk wat sê by Matteus 19 vers 21, Jesus antwoord hom, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou goed en gee dit aan die armes. En jy sal 'n skat in die hemel hê en dan kom jy hier en volg my. En raai wat doen hierdie ou? Hy draai om en hy loop weg. Dit is baie hartseer. En raai wat, hierdie persoon was 'n vrome man gewees, hy was 'n gelowige gewees met wie Jesus gepraat het. Maar die Bybel sê ook hy was 'n baie ryk ou gewees en hy het baie besittings gehad. En raai wat kies hy? Hy kies sy besittings bo Jesus. Wat kies jy? Kies jy daai
mooi selfoontjie van jou wat jy nou net gaan upgrade het, en niemand mag daaraan raak en niemand mag daaraan vat, net jy nie. Oeh, en as hy val is het so'n vreselike ding. As hy vashak is het so'n vreselike ding. Weet jy wat? Daar gaan nie vir jou ewige lewe bewerkstellig nie. Of jou kinders wat hulle vingerafdrukke teen die karse ruitplaas. Ek het 'n selgroep lid gehad baie jare terug wat in hierdie toestand was van perfectionisme. Hy was hierdie super perfectionist geweest, alles moet net reg volgens hom geweest het. En hy het getrou met 'n pragtige vrou en hy het 'n klein dogtertjie gehad. En ons is in Hartenbos met vakansie, ek en Sarit en die kinders. Hy bel my en hy snik bitterlik. Hy sê, Fransie sal my nooit glo nie. Hy sê, ons het getrek van ons ou huis na 'n beter huis toe, want ek het 'n bevordering gekry. Hy sê, en ons het getrek en ek het my die trek vragmotor het al die hele trek nou gery en ek het my vrou gesê, gaan die laaste bokse gaan ek gou aflaai terwyl sy die gordyne afhaal. En ek klim my bakkie en ek's hastig want ek wil vinnig klaar kry en ek ry agteruit en ek ry so oor 'n dip. En toe ek gaan kyk, sien ek is my klein dogtertjie oor wie ek gery het. Nodeloos om te sê, hulle het alles gedoen om die dogtertjie se lewe te red, maar het was verby gewees. Die vrag was net te groot gewees op die bakkie dat sy sou leef. En deur sy snikke en deur sy trane sê hy vir my, weet jy Frans, ek was so perfectionist gewees. Daai dogtertjie, baie keer dat toe sy nog klein was, toe sy eintlik nog in die doeke was, sy net kon opstaan, dan eet sy chippietjies, dan druk sy haar vingerafdrukkies of haar vingermerkies teen die vensters, teen my kar se venster, dan sal ek stop en dan pak slaagje daaroor. En toe sy nou groter word, toe vat sy vetkruid en sy teken figuurtjies op my kar. Hy sê dan dat ek vir haar 'n loosing gegee en vir haar lap en 'n oplossing gegee om dit af te vee en ek was kwaad vir haar vir 2 of 3 dae wat sy het gedoen het. Weet jy wat sy vir my, sê my Frans, weet jy wat, as ek daai ruit met haar vingerafdrukkies kon uitgehaal het en het in 'n raam gesit en net geber het waar ek het kon sien vir 'n laaste keer. Hy sê, as ek net daai stuk blik vir my nuwe kar, wat ek oor so gevef het, wat ek so perfectionisties, alles moes blink in daai kar. Hy sê, daai kindertekeninkie, as ek net daai stuk blik kon uitsny daai kar het, sou ek het gedoen het. Dit sou my niks gebaat het om dit te bou nie. As ek net kon gedoen het om 'n herinnering te hê aan hierdie klein dogtertjie. Hy sê, weet jy wat, ek was so streng geweest, niks mag rondgelê het nie, niks mag uit plek het gewees het nie. Dinge was my belangriker as mense gewees. Nou besef ek, daai klein mensie is weg. Ek sal haar nooit ooit weer op hierdie aarde sien nie. Dis verby. Ek was so verknog gewees aan my aardse besittings dat my aardse besittings belangriker as haar gesien het. Nou besef ek, my aardse besittings beteken niks in teenstelling met 'n lewe nie. En dit is 'n les wat ons kan leer, as jy so verknog is in jou aardse goedjies en jou aardse besittings belangriker ag as mense in jou lewe, beteken dit letterlik jou prioriteite is verkeerd. Jou prioriteite is agterste voor. Want onthou, God is altyd eerste. Dan kry jy jouself in orde. Want jy kan alleenlik jou naaste lief hê as jy jouself lief het. Kry jouself in orde. Nommer 3 is jou vrou of jou wederhelf, jou man. Nommer 4 is jou kinders. Nommer 5 eers is jou werk. Daarna is dit vriende en familie en die ander. Verstopwerkie. Nou waar pas jou prioriteitslys in hierdie lysie in? Want dit het alles te doen met jou verknogtheid. Wat is jou fokuspunt? Is jou aardse besittings jou fokuspunt? Is jou aardse besittings die belangrikste van jou lewe? Om aardse besittings by mekaar te maak. Weet, daar was 'n bumper sticker wat gesê het, the guy that dies with the most toys wins. Ag, weet jy hoe aards is dit? Weet jy hoe die Engelse woord carnal is dit? Om vir aardse besittingkies te werk en die ewigheid te mis. Los daai aardse goedjies. Weet jy dat as iemand kry mense in die beraadkantoor dan beklei die man en die vrou
dat hulle groot ewige geveg waar hulle mekaar amper doodmaak omdat die vrou nie die koppie wil vat en het wasbak te vat en wil was die aand voor hulle gaan slaap nie. Weet jy wat, laat hy koppie daar staan as het iemand irriteer om hom weg te vat. Gaan was het die volgende dag. Baie keer is ons so verknog aan ons goeders, dat ons ons mense uit die oog verloor. So begin om jou goedjies te ignoreer en as minder belangriker te sien as jou eie huismense. En dis een baie belangrike beginsel en Bill Vaughan sê, The wise individual does not get too attached to any of life's pleasures, knowing that wonderful science is hard at work proving that it's bad for you. So met ander woorde, daai boot, daai kar, daai groot huis van jou, wat beteken dit? Is dit 'n bly plek? Is dit 'n huis? Is dit 'n koue plek? Of is dit 'n tuiste? Jou kar, is dit jou heiligdom? Of is dit 'n metode vir jou en jou gesin om 'n journey, 'n reis te onderneem, selfs in die lewe, om herinneringe te skep? Wat is dit? Goed, kom ons kyk na nommer 15. Ek haas my. Nommer 15 sê, doen afstand van om jou lewe te leef op anderse verwagtinge. Dit sluit baie aan by die gedeelte waar jy ander wil beïndruk. In Jeremia 17 vers 5 sê die Here, so sê die Here, vervloek is die man wat op 'n mens vertrou en vlees arm maak, terwyl jy sy hart van die Here afwyk. Vertrou jy so op jou vrou, vertrou jy so op jou man, het jy soveel verwagtinge van hulle, dat die oomblik as hulle die skeef trap, dan die hierdie geweldige teleurstelling van hulle. En kinders, het jy so'n verwagting van jou pa, of 'n verwagting van jou ma, die oomblik as hulle 'n skewe woord sê, dan is jy sommer heeltemal teleurgesteld en afvallig van hulle. Of laat jy hulle toe om foute te maak. Laat die mense in jou lewe toe om foute te maak. Way too many people are living a life that is not theirs to live. They live their lives according to what others think is best for them. They live their lives according to what their parents think is best for them. To what their friends, their enemies, and their teachers, the government, the media think is best for them. They ignore their inner voice, that inner passion. They are so busy with pleasing everybody, with living up to the other people's expectations and standards, that they lose control over their own lives. They forget what makes them happy. What they want, what they need, and eventually, they forget about themselves. You have one life. This one right now is the life that you live. You must live it, own it. Especially don't let other people's opinions distract you from your path. And Dennis Wiley said, The world is a mirror and reflects back your expectations. What you get is what you see. You create your own realities. Dit wat jy skep, dit is wat jy kry. Jy kan niks anders as dit kry nie. Dit waarvoor jy werk, dit is wat jy kry. Jy kan nie op ander persone, op die regering, op jou predikant, se verwagtinge lewe nie. Jy kan nie op jou vrou of jou man se verwagtinge lewe nie. Jy kan die lewe net leef volgens die standaard wat God se woord vir ons gee. En daai standaard is 'n standaard waar hy sê, jy is tot alles in staat, dier Jesus Christus wat vir jou die krag gee. So van hy krag, van hy energie, en spandeer dit in 'n goeie manier. Spandeer dit om 'n warm verhouding met jou vrou te hê, 'n warm verhouding met jou kinders te hê, 'n warm verhouding met jou mede-Christene te hê, en selfs 'n warm verhouding met jou vyande te hê. Dis 'n moeilike een, maar doen dit. En jy sal die vrugte daarvan pluk. Die laaste ene, en nie die minste nie, doen afstand van onvergewingsgesindheid en bitterheid. Now Joyce Meyer het 'n ding hier geskryf, sy sê, many people ruin their health and their lives by taking the poison of bitterness, resentment and unforgiveness. Matthew 18 verse 23 to 35 tells us that if we do not forgive people, we get turned over
to the torturers, die pynigers wat Matteus 18 van praat. If you have a problem in this area or have ever had, I'm sure you bear witness with what I'm saying. It's torture to have hateful thoughts toward another person rolling around inside your head. En jy kan nie in die slaap raak nie, jy kry hoofpyn, jy kry pyn in jou liggaam, jou skouerspyn, jou nekpyn, jou rugpyn, omdat jy nie daai persoon kan laat gaan nie. Wanneer weet ek as ek klaar vergewe het? As ek jou in piek en pyn raak loop, en ek het geen gevoel teenoor hom nie, dan weet ek het klaar vergewe. En onthou, daar is 'n gesegde wat sê, ek kan vergewe, maar ek sal nooit vergeet nie. Raai wat, gedagtes, memories in Engels, is gekoppel aan emosies. So as jy nie daar kan mee deel nie, kom na een van ons KBN'se beraders toe, laat ons jou help om van die memories ontslae te raak, want dan sal die emosie ook nie meer daar wees nie. Dan gaan jy amper nie eens meer die geval onthou, jy geweet het was daar, maar dit het geen effect meer op jou lewe nie. Doen afstand daarvan. Dit is Jesus se belangrikste, of een van sy belangrikste uitsprake gewees, en net na die onse Vader, sê, julle moet die mense, hulle oortredinge vergewe. Hy sê, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe, maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie kan vergewe nie. Wat is die maklikste manier om te vergewe? Kom ek gee gou vir jou 'n geheim. Die maklikste om iemand te vergewe is om te dink, wat het in daai ou se lewe plaasgevind dat hy gedoen het aan my wat hy gedoen het? Wat het in sy kinderjare gebeur? En jy vra vir die Here, Here, wys my, hoe het daai persoon se pa teenoor hom opgetree dat hy so teenoor my is? Want 'n man wat 'n vrou terroriseer, baie keer is dit sy eie ma wat hom geterroriseer, dit hy haat vir vrouens. En nou haal hy dit op jou uit, wat sy vrou is. Of 'n vrou is deur haar pa geterroriseer en nou haat sy allerlei mans. En nou haal sy dit op jou wat haar man is uit. En dit kan self haat verteenwoordig. Met ander woorde, jy moet ook jouself vergewe. So vra vir die Here, Here, daai persone wat die dinge teen my gedoen het, die dade teen my gedoen het, daai misdade teen my gedoen het, wat het met hulle gebeur? Dat hulle so kroeked geraak het, so skeef geraak het, so opgemors geraak het, so gebroke, stikkend geraak het, dat hulle my moes breek in die proses. En weet jy wat, dit regverdig nie wat hulle gedoen het aan jou nie, maar dit maak jou verstaan, dat daar moes iets gewees het, dat hulle dit aan jou gedoen het. En dit, daai rede, kan maak dat jy baie makliker vergewe. En dan sê jy ook vir die Here, Here, nou vergewe vir Koos of Piet of Sanny, en jy sien vir Sanny of Koos of Piet, wie ook al jou skade aan gedoen, jou juffrou in standaard 2, jy sien dan voor en jy sê, ek kies om jou te vergewe, Koos, in die naam van Jesus Christus, vir die en daai en die ander wat jy aan my gedoen het. Ek spreek jy vandag in die naam van Jesus vry, en ek laat jou gaan. En ek vat daai memory, en ek wil vra hierdie Jesus, dat daai memory nou op hierdie oomblik agter die kruis ingewerk word, waar volgens Kolossense 2, daai memory nou verbrand en vernietig word, en dat jy vir my genesing gee in die proses. So, dan baie dankie vir die feit dat jy hierdie DVD-tjie gekyk het, ek waardeer het, en ek glo dat dit regtig 'n baat vind, deel het met ander, en deel het uit, maak kopie daarvan, en deel het met ander, sodat ander ook kan deel in die vreugde en blydskap wat hierdie 16 punte vir jou gaan bring die oomblik as jy dit gaan nakom. Baie dankie en mag die Here jou ryklik seën in Jesus naam. Amen.